Goeiemôre aan al ons lede van Staan op vir Jesus. Ek groet julle in die naam van die Here Jesus Christus. Ek wil vir julle baie welkom sê, ek wil vir julle baie dankie sê vir julle ondersteuning en vir al julle bemoediging en gebede en ek wil vandag begin en ek wil vir julle vra om baie vir ons te bid aan die admin kant van Staan op vir Jesus. Die dinge in die geestesrealm, die aanvalle, vooral as jy in die type werk betrokke is, en vooral dit wat ek vandag aan elkeen gaan openbaar, kan jylle vir jylle self dink dat die aanvalle baie kwaai is, want die vijand wil nie hee, ons mense moet hierdie boosheid, moet van hierdie dinge weet nie. Nou, ek is net soos allemaal van jylle deel van Suid-Afrika, ook maar bekommerd oor die omstandighede, kyk ons dien een groot almagtige God, maar ons is ook nie blind vir dit wat in en om ons aangaan en dit wat die ou sien hier buitenkant nie, maar ek gaan vandag, gaan ek een hele paar dinge onder julle aandag bring, wat vir baie van julle een baie groot skok gaan wees, julle gaan besef dat julle al die jare miskien verloon is, al die jare miskien mislei is, en dit is wat God so getrou maak, dit is vir my enige persoon wat die Here dien, wat lief is vir die Here, en ek glo met my hele hart en sê, die is baie opstaan op vir Jesus, wat die Here so lief het, en wat hulle lewens vir die Here gee, en God se aangesig soek, oggend en aand, het die vraag al ooit in hulle harte ontstaan van, wat Here in die Bybel staan daar, U sal ons beskerm, en as ons kyk hoe lyk die dinge hier om ons, wat gebeur, die politieke klimaat, en hoe ons mense vermoor word, hoe ons mense verkracht word, en al die seer, al die aanslagte van die ander nasies op ons taal, ons kultuur, jy weet, ek is glad nie een persoon wat kyk na kleer en taal en die type dinge nie, veral nie as jy vir die Heilige Geest, want wat God het allemaal geskapen, God het alles hier buitenkant gemaakt, hy is die almagtige God van hemel en aarde, maar die type vraag kom in jou hart, wat jy jyself vraag, maar hoekom sal die Here toelaat, dat ons vermoor word, en dat ons so verkracht word, en al die beproevings wat op ons pad kom, nou, ek is een van die soort Christen, as ons so kan praat, wat elke oggend, baie tyd saam met die Here spandeer, wat baie bid vir wit, brein en swart, vir elke persoon hier buiten, nie net in hierdie land nie, maar in hierdie hele wye wêreld. Ek besef en ek weet dat dinge lyk nie lekker nie, as jy in vlees kyk, weet jy nie waar jy die antwoorde gaan kry nie, maar as jy in gees kyk, dan weet jy, ons dien almagtige God en koning, en laat die woord ook sê, ons vijand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen al die bose magte in die lig. So enige persoon hier buitenkant is deur God geskape, maar dit gaan oor die skepingswerk, dit gaan oor die boosheid wat van binnen af uit die persoon het manifesteer, en dis hoekom ek altyd bid vir almal. Jesus het self aan die kruis ook sê, Here, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Die ding is, die Here kan enige persoon, net soos Paulus in Handelinge, kan die Here enige persoon verander, van die slegte tot die goeie, die Here te plan, het 'n verskriklike groot plan, en om terug te kom by die onderwerp vandag, is ek een van die wat oggende vir almal bid, my vijande, my wit, brein en swart, die buiten maak nie saak, ek bid vir dit wat my vader geskaap het, alles wat jy voor jou oë sien, elke persoon is deur God geskaap, is deur God gemaak, en ek bid daarvoor, nie net vir Suid-Afrika, maar vir die hele wêreld, en baie keer dat die bekommernis wat in ons harte is van waar die wêreld heen gaan in vlees, in gees gee ons nie om nie, want ons weet, ons lewens is in Godse hande, en in die vorige series, in die vorige DVD's, glo ek min of meer almal ken wat in my hart aangaan, en dit wat die Here deur ons na julle toe bring. Ek kom vandag na julle toe, en soos ek weer eens vir julle vandag gaan sê het, ek is al vir 'n rukkie wat ek rustig is, en baie gebid het oor hierdie onderwerp, baie vir die Here vra, waar ons soek 'n uitweg, verstaan jy, die Here is ons Abba Vader in die hemel, en ons is sy kinders, ons lewe in hom, en hy in ons, en ons roep na hom, en laat Satan, laat hy sal optree, laat hy sal autoriteit vat in hierdie land, en in hierdie wêreld, en
dat hy sal intree nie verder toe laat Satan ons so vermoor en verkrag en vernietig, bespot, sleg sê en vervloek nie, maar dat hy sal intree vir sy kinders. Die woord sou ons al mos doen wat Jesus gedoen het en nog meer. So waar's die Vader? Die krag van die Heilige Gees het baie van ons geliefdes, baie van my broers en susters in die Here Jesus Christus het is lief vir die Here wat hom deel maak dag en nag van hulle Bybelstudie, wat 'n pad saam met die Here stap, wat kerk toe gaan en wat 'n verhouding soek in hom, wat hom opsoek, wat hom nie altyd kry nie, wat glo in die woord, maar hom nie altyd voel nie, nie sy stem hoor nie. En ek in die vorige DVD's het ek aan julle verduidelik van hoe die Here ook aan my dit openbaar en hoe die Here met my werk om daai tipe dinge oop te maak. Maar dis nie hoekom ek vandag ek het klaar daaroor gepraat. Ek gaan vandag vir baie van julle baie skok. Ek was self geskok. Ek het in hierdie week stil geleë op my bed, rustig geraak na ek Bybelstudie geleë het, net vir 'n ruk net stil geraak en geluister. En snaaks genoeg, ek het op 'n stadium met ek weer eens wat die Here vir my in my gedagtes geplaas het van die apartheid. Ek moet gaan en ek het dadelik op my computers gaan of op my rekenaar geklim en begin kyk weer daarna. Ek het soveel navorsing daar gaan doen en weet julle, die Here is so getrou en regverdig. Hy begin al hierdie boosheid, al hierdie valsheid begin hy openbaar en ek vra vandag vir julle dat elkeen van julle, of jy 'n man of 'n vrou is aan die ander kant van hierdie video, dat jy asseblief jou Bybel sal nader hou vandag. Hou jou Bybel. Ek werk uit die 1983 vertaling uit. Hy lees net vir my beter. Ek verstaan hom beter. En ek gaan vandag vir julle op 'n manier bewys hoe was ons al die jare in ons lewens met valsheid mislei. Dit klink wreed, dit klink geskok, maar ek vir dit wat staan op vir Jesus verkondig, of ek dit tik, of ek dit skryf, of dit in 'n onderwerp behandel word, ek moet voorbeeld, ek moet bewys dat daarvoor geen. God is so getrou en regverdig. Hy gaan al hierdie valsheid gaan begin openbaar word. En God is so getrou en regverdig. En ek dank die Here net vir die voorreg om sy woord te kan spreek, om 'n instrument vir hom te kan wees. En laat hy my gebruik, dat ek uit genade uit 'n geroepe is wat sy naam kan aan. Dit gaan nie oor my nie. Ek kan niks vir niemand doen nie. Ek kan niks vir die wêreld doen nie. Dit gaan oor dit wat sy Gees deur my doen, is vir my 'n verskriklike eer en 'n voorreg om hierdie woorde met julle te kan spreek. En ek pleit ook, ek bid vir die Here dat hy my mond sal, my wag voor my mond sal sit, my tong sal knoop, dat ek net sal spreek wat van hom afkom. Daar's verskriklik baie dinge wat in my hart gebeure is deur die week wat ek op hierdie video vir julle wil bring. En ek wil vir julle ook vra, julle gaan baie hoor en baie dinge hoor wat ek vandag vir julle sê wat 'n verskriklike skok ook in julle harte gaan wees. Julle gaan baie dinge beter verstaan na vandag. Maar dan wil ek ook vir julle sê dat daar gaan dinge wees wat ek miskien sê wat julle nie gaan aanvaar nie, wat julle nie definitief gaan saam met my stem nie, wat julle kwaad maak, maar op die einde van die dag moet julle jouself vra, wat sê die woord? Wat sê die Bybel? Want dit is daar. Dit gaan nie oor Koert nie. Koert is niks. Dit gaan oor die wysheid wat God vir my gee. Ons almal soek antwoorde vir die omstandighede wat om ons aangaan. En as ons bid daarvoor, God bring 'n antwoord vandag na jou toe. Jy nog steeds 'n keuse of jy dit vat en of jy gaan navorsing doen en of jy gaan werk maak daaraan. Dis verskriklik belangrik en dat as jy kwaad word, is daar 'n rede, maar dit gaan nie oor Koert nie, dit gaan nie oor jou nie. Dit gaan vandag oor wat Jesus wil. En dit wat ek vir jou spreek, dit wat die Here vir my gee, moet ek vir julle bewyse gee. En ek is nie 'n persoon wat regtig mense se name noem en in my video's nie. Ek voel net daai persoon is miskien nie nou in beheer om vir homself op te staan en sy deel te gee nie, maar ek wil vandag vir julle sê dat ek gaan doen navorsing. Ek gaan so hier en daar 'n naam noem, ek gaan so hier en daar 'n voorbeeld gee. Die Here druk dit op my hart om dit met julle te bespreek, juis om dit wat ek vir julle sê om dit te bewys. En dan gaan ons op die einde van die dag gaan ons stil raak in die woord en dan gaan baie skrifte gaan ek uit die woord uithaal om nie wêreldsgesien maar om Gods gesien
die besluite wat die Here wil hê ons moet maak. Die Here wil hê ons moet terugkom na mekaar na sy woord toe. Jy gaan vandag besef hoe ver het ons mense regtig weggelewe van die Here, van waar die wortels van al hierdie boosheid sit wat julle om julle sien. En mag die Here se seën en hand daaroor wees. Mag die Here elkeen van julle wat na hierdie video luister toevanklik maak om dit te ontvang. Mag hy julle gedagtes open om te kan vat wat vandag na julle toe kom. En weet jy wat, sit neer waarmee julle besig is en gaan doen navorsing, gaan doen. Ek pleit by julle om navorsing te gaan doen, om te gaan krap, die woord te open. Ek gaan baie skrifte vandag vir julle gee, maar gaan doen self ondersoek. Hou hierdie video, skryf neer die skrifte wat ek vir julle gee, dit wat ek gaan spreek. Ek spreek het omdat, miskien is daar 'n blinde man wat nie kan hoor nie. 'n blinde man wat nie kan sien nie. En dis hoekom ek partykeer praat, dat hy dit kan aanhoor. En die wat weer nie kan hoor nie, bid ek en ek vra dat God se seën aan hand oor hom sal wees. Maar jy sal vandag besef hoe slim se Satan, hoe koppel hy ons mense aan boosheid. En ons mense besef nie wat om ons aangaan nie. En die rede daarvoor is omdat ons God se stem nie hoor nie. En die ding is daar, dit is nie noodwendig jou skuld nie. Dit is nie noodwendig iemand anders se skuld nie. Dit gaan oor wat deurgekom het in ons geskiedenisse. En mag die Here se seën oor dit wees wat ek vandag vir jou spreek. Ek vat verantwoordelikheid vir dit van wat ek spreek in die naam van Jesus Christus. 100% dit wat by my mond uitkom, vat ek verantwoordelikheid. Dis wat ons doen. Ons bring die waarheid na die tafel toe en ja, ek besef en ek weet, jy gaan groot vat hier, dis nie net in Suid-Afrika, dis in die hele wye wêreld. En natuurlik het ek elkeen se gebede baie nodig om my te ondersteun wat hierdie onderwerp aangaan, want jy kan vir jouself dink in die geesteswêreld, Satan hou niks wat ek vir julle gaan sê nie. En ek bid en ek vra, baie mense gaan nie hou wat ek van sê nie, maar dit gaan nie oor mense, dit gaan oor die woord van waarheid. Hier's baie mense in Suid-Afrika, of jy nou 13 jaar oud is, of jy 20 jaar oud is, of jy 40 is, of 60, of 80, bitter baie mense wat die Here bitterlik lief het, wat die Here aanroep, Sondag vir Sondag, elke oggend Bybelstudie in die aande, die Here aanroep, en wonder wat gaan aan, in 'n gevalle, in 'n wêreld van misdaad, en waar die anti-christ partytjie hou, en vandag bring ek daai antwoorde vandag na julle toe, ek is die Here ewig dankbaar om dit vir julle te bring, ek vra vandag dat julle self gaan ondersoek doen, dis wat ek vra, ek bring dit na julle toe, ek gaan nie op elke stempel, ek het nie in die geskiedenisboeke gaan slaap nie, ek is nie 100% geleerd in die geskiedenis in nie, dit is wat die Here op my gedruk het, dis wat ek na die tafel toe bring vandag na jou toe, gaan doen navorsing, vat dit, maak nie saak of ek familie van jou is, of ek 'n vriend van jou is nie, en of ek 'n kennis is nie, vat dit, gaan doen self ondersoek, dis wat ek pleit, dis wat ek vra vandag, in die naam van Jesus Christus, vir elkeen wat hierdie serie luister, baie dankie, ek waardeer dit. Ek gaan vandag, aan elkeen van julle, elke persoon, wat na hierdie video luister, ek gaan baie meer met die wit nasie praat, of die wit bevolking, maar ek wil vir julle elkeen vandag, wat hierdie video luister, of jy een breinmens is, of jy een swart mens, maak die saak nie, God die Vader, het ons allemaal geskape. En, hier's baie regse mense, wat gaan sukkel om vandag te luister, wat ek vandag sê, en ek wil vandag vir jou sê, dat ek gaan vir jou fisiese grondige bewyse gee, waar die probleme in ons bloedlyne lê, waar die probleme deurkom, en, soos ek vir julle sê, ek gaan die bewyse, dit wat God op my hart druk, bring ek vandag na ieder en elk van julle toe, hier's 'n verskriklike gees van rassehaat, in ons land, en van onvergewensgesindheid, ons land het in totaliteit, het ons in wette en reëls verval, en wetlike orde en heiligheid van God, ons het in goddeloos onheiligheid, ongeregtigheid, ons het in totaliteit, as mensdom, as heilige kinders van God, het ons verval. Ek praat met mense hierso, wat God almagtig dien, God die Vader, Seun en Heilige Gees, wat Jesus, as hulle broer, as hulle koning, verlosser en saligmaker erken. Ek weet, tussen ons wit mense, is daar verskriklik, tussen ons bruin mense en swart mense, maar daar is verskriklike verdeeldheid, tussen elke bevolkingsgroep. As ek konsentreer vandag op die wit mense, asseblief, ek praat vandag in kleur, om 'n voorbeeld te wys, nie om kant te kies nie, dat daar is verskriklike baie verdeeldheid tussen ons wit mense, as ons kyk na mense wat glad nie in God glo nie, wit mense wat ateëste is, wat glad nie in God glo nie,
mense wat in God glo, maar wat half in die wêreld vasgevang is, hulle wil hulle brood aan al twee kante gebotter, en dan kry ons ook mense wat ander gelowe het, wat wit is, wat ander gelowe, hindoeïsme, boeddhisme, islam, mense wat satanisme beoefen. Dit is verskriklik belangrik dat ons mense moet besef, jy kry jou haters, jy kry nie jou haters nie. En vandag wil ek vir julle sê, ek gaan vandag valsheid na julle toe bring, en ek wil hê dat elke persoon, maak nie saak of jy 'n bruin mens haat, of 'n swart mens haat, of 'n swart mens 'n wit mens haat, of 'n bruin mens 'n wit mens haat nie, dat julle sal, dit wat vandag na julle toe kom, dat julle nie kleur in my oë sal raak sien nie, maar dat julle dit wat God vir na die tafel toe bring, dat julle gaan self ondersoek doen daarso, dat julle sal gaan self julle Bybels vat, vergeet vir 'n slag wat die man voor in die kerk vir jou sê, dat jy self die Bybel sal vat. Julle weet wat, Jesus is groot, hy is almagtig, hy is ons koning wat aan die kruis vir ons gesterf, hy is ons verlosser en koning, en weet julle, toe hy aan die kruis gesterf het, het hy vir elkeen van ons die kans gegee om die gees van God te kan ontvang, om hom te kan ontvang, en ook 'n Jesus, of self 'n Moses, of 'n David, om 'n gesalfde van God te kan wees, en dis hoekom julle moet besef, dat die woord sê, daar is 'n vloek op elkeen wat na mense luister, en nie na God nie, en dis hoekom ek gaan vandag, gaan ons die kaf van die koring skei, dat moet nie noodwendig dink, omdat die man wat voor in jou kerk staan, dat hy 'n geroepe man van God is nie, dat hy foute het, wat hy miskien nie eers vir God wat hy homself in daai posisie ingesit het, en ek sê dit met verskriklike groot respek, want deur hierdie tipe valsheid, kom daar verdeeldheid, en mense kry seer in die kerke, en God se teenwoordigheid is nêrens, en onthou die woord sê, God se koninkryk is 'n koninkryk, is nie 'n koninkryk van praat nie, is 'n koninkryk van krag, jy moet God se krag kan voel, en dis baie belangrik, en ek wil graag hê, dat elkeen, of jy wit, bruin of swart is, God, drie ene, God die Vader, Seun en Heilige Gees, het allemaal van ons skape, alles wat jy voor jou sien, het ons God geskape, ons kan nie mekaar sleg sien, ons kan nie mekaar vervloek nie, ons kan nie mekaar haat, en wil seer maak nie, want God sal nie sy eie skepingswerk vervloek, en as die gees van God werklik in jou lewe is, sal jy met liefde en deernis met 'n ander persoon werk, en jy is, die pottebakker sal nie sy eie klei vervloek nie, God wat die skepper is van hemel en aarde, sal nie sy eie skepping vervloek nie, en dis hoekom ek vir jou wil sê vandag, is, laat die gees jou lei, mag die Here jou verstand open vandag, om mooi te besef, wat ek probeer vandag hier na die tafel toe bring. Ek gaan begin ek gaan vandag konsentreer, totaal en al op die wit bevolking, en die rede hoekom ek met die wit bevolking werk, is om juis mense se oë oop te maak, om te besef, die valsheid wat vir jare saamkom, wat ons blind en doof maak vir God se werk, en ons het soveel vrae, ons sien hoe die omstandighede om ons is, en ons het soveel vrae vir die Here, en vandag bring die Here die wortels van al die boosheid, bring die Here vandag na julle toe. Ek vra weer eens, gaan doen navorsing, ek vra dit in die naam van Jesus Christus, ek het, soos ek sê, die Here vir my die gedagte gegee om in die apartheid navorsing te gaan doen daaroor, en weet julle wat, ek het gaan stilsit by my rekenaar, en dis wonderlik hoe die Here werk, maar ek het op die einde van die dag, het ek in Google gaan sit, ek het apartheid wette ingesit, wat ek hoe meer geconcentreer daarin, en daar is die hele geskiedenis van apartheid, van 1948 af, totaal en al deurgewerk, tot waar ons vandag is, en ek het verskriklik baie lank gelees, en baie navorsing gaan doen, en snaaks genoeg het die Here dit aan my die volgende aan my geopenbaar. As ek so af en toe stop en weer play, stop en play, is dit vir my baie belangrik dat julle sal verstaan, ek wil seker maak, ek kom by al die punte uit wat die Here vir my uitgewys het, wat die Here op my hart gedruk het, en maar God se wil geskied. Ek wil julle terugvat, as ons kyk na die wit mense, die woord, die Bybel is hard en duidelik oor afgodsdiens. As ons kyk na Deuteronomium 18 vers 9 tot 14, is die Here hard en duidelik oor afgodsdiens. En ek wil vandag vir julle
Ons mense is vasgevang in okkultus, in afgodsdiens. En die rede omdat ek dit sê is omrede ek moet vir julle bewyse gee daarvan. En as ons teruggaan vandag, as jy kyk na die okkulte wat die Here vir my uitgewys het, is vrymesselary. Nou vrymesselary gaan baie ver terug. Ek wil hê julle moet julle rekenaars kan vat en gaan self navorsing doen hier oor dit gaan verskrikkelijk lang terug. Om die waar sê, dink ek tot in 1717 wat die eerste groot loosie oor see oopgemaak is en om die waar te sê, dit kom deur van Frankryk af, dit kom deur van Duitsland af en ons voorvaders die wat wit is, die wat van Westers afkom, wat van Oorsee afkom, Jan van Riebeeck is gevestig hierso ingekom, julle ken die hele geskiedenis, maar ons mense het betrokke begin raak by vrymesselary, en mense, ek gaan die hele dag hier aan julle verduidelik wat vrymesselary, dis niks anders as okkulte nie, ek kan nie al die kennis wat die Here vir my gee om bevryding daarop te doen, gaan ek nie uitblaker op hierdie video nie, maar dis okkulte, daar vind rituele plaas, en op die einde van die dag, is dit okkulte, daar is 'n vloek op ons bloedlyne, wat dit aanbetref. Nou, gaan julle vir my vra, Koert, okay, ons soek bewyse, as ons vrymesselary opstaan op vir Jesus, hoe kan ek sê, as ons daar oor praat, as 'n onderwerp, dan gaan ek verskrikkelijk baie van vrymesselary vir julle opsit, om die waarheid te sê, ja, dit een keer in elke drie maande praat ons oor die vrymesselary. Ek gaan ook, ek sal probeer, as julle hierdie video klaar geluister het, sal daar goeder wees oor vrymesselary, meer besonderhede, hoe hulle werk, en wat gebeur hier so, dis niks anders as a okkulte nie. Dit gaan oor broederskap, broederliefde, daar vind dinge binne loosie plaas, gaan doen hy ondersoek, gaan doen asseblief, ek vra julle mense om in Google in te gaan, gaan vrymesselaar, gaan navors, dit gaan in, en ek gaan so ver terug, wat ek vandag, dit gaan baie ver terug, maar ek wil vandag konsentreer, as ons kyk na mense, wat in die vrymesselary betrokke was, dan gaan ons terug tot by die slag van Bloedrivier. Daar was 'n man met die naam Piet Retief. Hy was 'n voortrekker leier en hy is een van 'n klompie wat ek vandag gaan noem wat in vrymesselary betrokke is. Nou ons almal weet dat Piet Retief hy is vermoord deur Dingaan, maar dit is waar die Here die saaitjie in my hart geplaas het om nog meer ondersoek oor hierdie dinge te gaan doen. Nog mense wat ek vandag daar kan byvoeg, saam met Piet Retief, vinnige name wat ek net vir julle kan noem, net om voorbeelde te gee vir julle is, P.J. Blugnout, hy was 'n Suid-Afrikaanse politieke staatsambtenaar, en twee keer waarnemende staatspresident, Cecil John Rhodes, C.J. Langenhoven, generaal Louis Botha, Ernst Oppenheimer, Harry Oppenheimer, ek wil hê dat elkeen van julle gaan self ondersoek doen. Hier is net 'n paar name wat ek vandag na julle toe bring, wat die Here vir ons wys, wat die Here vir my kon wys het, dat ons voorgeslagte vrot is van vrymesselary. Dit is soos 'n vloek oor ons bloedlyne, en dit is soos 'n donker wolk oor ons mense. Ek kom terug, wat ek wil vir julle sê, die bekommernis in my hart is, dat hierdie mense, As jy nou navorsing gaan doen oor vrymesselary, sal jy besef dat hulle totaal in die mag is van die Illuminati, dat hulle die hele geld mag, hulle is in ons politiek, hulle is in ons ekonomie, hulle is in ons werksplekke, en dat hulle, dis meestal vir mans ook, en daar is redes vir al die type dinge, daar vind verskrikkelike rituele binne die loosies plaas, en nie enig een kan betrokke raak nie. Ek vra asseblief dat julle gaan navorsing doen daaroor. Daar is verskrikkelijk baie leiers, en staan op vir Jesus, gaan verskrikkelijk baie navorsing wat ons gedoen het, gaan ons na julle na die tafel toe bring, wat ons dit graag met julle wil deel. Ek wil terugkom, en
waar die probleem in kom as jy met okkulte besig is, die woord is hard en duidelik oor afgodsdiens. Die woord is baie duidelik, daar is meer as genoeg skrifte om waar die Here ons mense waarsku daaroor. As jy kyk wat by die slag van Bloedrivier gebeur, mense maak dit 'n kleurgrens, wit en swart, maar ek wil vandag vir julle sê, dit gaan nie oor wit en swart nie, dit gaan oor die gelowige en die ongelowige. En op daai stadium, daar was baie leiers wat nie aan vrymetselaars behoort het nie, en daar was daar leiers wat betrokke was, maar die veldslag wat by die slag van Bloedrivier gebeur het, was 'n saak van gelowige teen die ongelowige, en die Here daai oorwinning, 'n wonderbaarlike oorwinning vir die gelowiges gegee. En ons is juis in hierdie land ingebring om die evangelie te verkondig oor al die mense wat hier is, wat dit wat die Here vir ons gee het, moes ons uitkom dra het in hierdie land, en ons het vasgevang in vrymetselary. Mense, ek glo nie ons mense besef wat se groot probleme is vrymetselary nie. Hoe word ons mense vasgevang in okkultes? Hoe word ons blind en doof gemaak? Ons kinders, ons families, ons vrouens, almal word opgeëis, word opgeoffer vir Satan in hierdie rituele. En baie vrouens sal nie weet dat hulle mans betrokke in hierdie dinge is nie. Julle sal skrik as julle regtig moet begin ingaan en presies gaan kyk. Al ons staatspresidente, al die generaals, al die boere, leiers en brandwagte, jy gaan skrik as jy sien hoe hierdie valse okkulte, hierdie afgodsdienste deur ons bloedlyne gekom. En die woord sê in Klaagliedere 5:7 dat ons voorvaders sondig, hulle is nie meer daar nie, maar ons betaal vir al hulle ongeregtighede. Ons mense moet besef, 'n bloedlyn vloek, moenie dat mense julle kom vertel 'n bloedlyn vloek bestaan nie. Dit bestaan, ek sê dit, ek vat autoriteit vir dit wat ek vandag wil sê. Ek sê dit in die naam van Jesus Christus dat bloedlyn vloeke as kom ek gee 'n voorbeeld, as oupa 10 geslagte terug in 'n oorlog betrokke was en hy het mense geskiet en God het hom nie opdrag gegee om te skiet nie, is daar dadelik 'n vloek oor hom, en daar is 'n moordemoon, daar is 'n vloek oor sy nageslag, en oor die persoon, 'n moordemoon, word deel van die bloedlyn. Nou wat gebeur van daar af, is, as oupa na, die Here gee vir ons toestemming, wanneer mag jy oorlog gee, wanneer mag jy nie, God, die woord sê, ons mag nie moord pleeg nie, ons mag nie selfmoord pleeg nie, maar God sal hard en duidelik vir jou sê, wanneer daar moet oorlog wees, en dit is nie waarvoor Jesus gekom het nie, die groot werk van Jesus Christus is juist om die tafel gelyk te maak, sodat elkeen wat God aanroep as verlosser en saligmaker, die Heilige Gees van God ontvang. En vandag gaan ek dit vir ieder en elk van julle wat na hierdie serie luister, of na hierdie video kyk, wil ek dit openbaar. Ek gaan vir julle bewyse gee. Dit is wat ek hier doen op die oomblik. Ek gaan vir julle bewyse gee vir alles wat ek sê. En mag die Here se seën en hand daaroor wees. Wat gebeur as oupa 10 geslagte terug 'n persoon vermoord? Nou skiet hy mense dood in oorlog. Hy maak die deur op vir 'n vloek oor die bloedlyn en hy maak oop vir 'n moordemoon. Dadelik is daar 'n moordemoon wat hy die deur oopgemaak daarvoor. Maar as oupa nou gaan oupa dood, na 70 of 80 jaar van sy lewe gaan hy dood. Die demoon wat binne hom is, gaan nie saam met oupa dood nie. Hy gaan dit na die volgende geslag toe. En die vloek bly daar. En dis hoekom Jesus het juist die vloek aan die kruis geworsel, dat ons elke seën en belofte van God kan ontvang. Maar God is getrou en regverdig. Dit wat jy met jou mond bely, God sal dit aanneem en hy sal jou skoon was met die bloed van Jesus Christus. Ons moet ons sondes, ons moet ons bloedlyne, ons moet al hierdie dinge moet ons na die Here toe gaan, ons moet dit bely. En God gee ons autoriteit in die geestesriem, die autoriteit, dat die persoon wat voor my is, dat ons die geslagte, die bloedlyne van pa en ma, kan ons skoon maak met die persoon. Dis die autoriteit wat daar is. God sê in sy woord, ons sal doen wat Jesus gedoen het en nog meer. En dis hoekom baie van ons mense vasgevang is in hierdie okkult, in hierdie afgodsdienste, en baie mense weet of jy die deure self gaan oopmaak, wat dit jou besluit is om in vrymetselary in te gaan, en of dit deur jou bloedlyne kom. Vandaar bring ek die bewyse na jou toe. Ons gaan aan met gedeelte nommer 2. Dan, baie dankie. Een baie belangrike punt wat elkeen op sy hart moet skryf, en ook in hierdie video, is dat hierdie mense het aan kerke behoort. Hierdie mense was deel van die Nederduitse hervormde kerk, of waar hulle ook al ingepas is. Hulle het met hulle godsdienst, het hulle in Suid-Afrika gekom, maar hulle het betrokke geraak met vrymetselary, en vandag is dit nog so. Hier is mense wat
Hulle wil die Here dien en ons met hierdie dinge besig. En dit wat gebeur, Satan maak ons blind en doof vir God se werke en dit is 'n baie groot probleem. Ek wil vandag vir elkeen sê wat deel is, elke man wat na my luister, elke oupa, elke seun wat deel is van vrymeselary, is dat as jy wil vrykom, is daar een weg, dis net Jesus Christus wat jou gaan vrymaak van die ding en die regte persone moet dit doen. Ek wil vandag 'n beroep op elkeen doen. As jy nie in vrymeselary betrokke is nie, die kanse is 100%, nie 99%, die kans is 100% dat jou voorgeslagte betrokke was in hierdie okkulte. En ek vra vandag, ek pleit vandag by elkeen van julle om te konsentreer op dat ons hierdie bloedlyne skoon gemaak kry. As die Here dit vir jou sê om na iemand ander toe te gaan, dan doen jy dit, dan gaan jy, maar moet nooit dat iemand vir jou sê die bloedlyne kan nie skoon gemaak word nie. Ek kan julle verseker dat enige persoon dat vir my sê, dit kan nie plaasvind nie, die persoon is welkom om na my toe te kom, hy is welkom, en dan doen ons die bevryding, want ek bedoel, jy moet staan vir wat jy intree, hoekom is jy bang daarvoor, hoekom is jy bang dat daar bloedlyn skoon gemaak, op die einde van die dag, ons ontbid God die Vader, Seun en Heilige Gees, die krag lê in die Heilige Gees, ons het een koning, hy is Jesus Christus, hy is ons verlosser en koning, hy het aan die kruis sy lewe gegee vir ons, en daar is niks vrees, daar is niks vrees in Jesus Christus nie. As die Here dit op my hart lê, om bloedlyne skoon te maak, dis wat die Here my kom leer het. En ek bedoel, as jy niks het om weg te steek, kom sit by my, en laat ons bid daarvoor, en laat dit, jy bely jou bloedlyne, ons maak het skoon. Jy moet onthou vandag, dat jou voorgeslagte, wat die Here so groot maak, wat hom so awesome maak, is vandag staan jy nie net vir jouself in nie. Jy staan in vir jou voorgeslagte, mense wat hierdie tipe kennis nie geweet, wat hierdie wysheid nie geweet het nie, wat miskien betrokke en vasgevang is in hierdie okkulte en hulle dit nie geweet nie. Vandag, 'n reg wat die Here Jesus Christus vir ons gee, is dat die persoon wat voor my sit, as ons bevryding doen, dat die Heilige Gees met die autoriteit, met die sê uit die mond, lewe en dood is in die tong, as daai persoon sê, Here, U ken my bloedlyne, ma en pa se kant op, U weet waar die probleme lê. Here, ek verwerp enige okkulte, ek verwerp enige hoerery, enige, al hierdie dinge wat ons in die bevryding doen, en enige demoon, enige gees, enige vloek, jy verwerp dit in die naam van Jesus Christus, dat as jy dit spreek, gee die Here die autoriteit vir ons, om te bid vir die Heilige Gees, en die Heilige Gees maak die bloedlyne skoon, en ons vra vir Here, vergewe ons voorvaders se sondes, al hulle ongeregtighede, en red hulle siele in die naam van Jesus Christus. Dis autoriteit wat die Here ons gee, en ons moet dit gebruik. En ek kom vandag na julle toe, en baie mense vra, maar Here, wat het dit met ons huidige situasie te doen? Dit het baie met ons huidige situasie te doen, want as jy dit sien, ons leiers, hoeveel mense betrokke is by vrymeselary, ons presidente, ons ministers, en hoe ver het deurkom, en dan gaan ek julle nog skok vandag, nog dieper skok, is dat baie van ons predikante deel was van vrymeselary in daai tyd. Ek praat van 1838, 1839, ek begin maar net van daar op werk, ek praat nie hiervan vorentoe nie. En dit is Cecil John Rhodes, daai tipe mense is almal wat vrymeselary na Suid-Afrika toe gebring het. En ek vra vandag dat elkeen wat homself as 'n kind van Jesus Christus beskou, wat met in hulle harte wil Jesus, wil hemel toe gaan, dat hulle gaan navorsing doen. Gaan kyk die losies in waar jy bly in elke dorp. Gaan kyk, gaan doen navorsing daaroor. Julle moet een ding vandag onthou, dat die woord sê, Johannes 3 vers 16, dat so lief het die Here die wêreld gehad, dat hy sy enigste gebore seun gee, sodat die wat in hom glo nie verlore gaan, maar die ewige lewe sal ont hê, sal hê. Nou, dit praat ek rof weg, maar wat ek ook vandag vir julle wil sê, dit is waar, die wat in hom glo nie verlore gaan, maar die ewige lewe sal verkry, of die koninkryk, deel van die koninkryk sal word, maar die woord sê ook, dat die skape sal die herder se stem kan hoor, en vandag bring ek dit na jou toe, dit is daar waar die kaf van die koning geskei word, die woord sê ook, nie almal wat sê Here, Here sal in die koninkryk van God ingaan nie, vir alles is daar 'n doel, wat die Heilige Gees vir ons gee, en dis ook vir jou vraag, yes, ons kan glo na die skrif, dis reg, dis waar, Jesus het baie vir ons gedoen,
Dat almal wat aan hom glo nie verlore sal gaan maar in die koninkryk wat sal die ewige lewe ontvang. Maar die woord sê ook die skape sal die herder se stem kan hoor. En my liewe broer en suster, soos ek en jy met mekaar hier praat, so moet jy 'n verhouding met God met die Heilige Gees kan hê. Nie uit jou mond uit nie, jy moet in jou gees kan praat. Ek dink dit word in 2 of 3 meer as 2 video's verduidelik dit hoe om die stem van God te kan ontvang, hoe om te vra en te en 'n antwoord te ontvang. Dis kritiek. Dis verskriklik belangrik en ek pleit vandag by julle om self ondersoek te doen. Jy hoef nie na my te luister nie, maar gaan doen die ondersoek. Gaan dit wat ek vandag na die tafel toe bring is 'n bekommernis want ons almal is gebind daarop. Ons almal, dit kom van ons voorgeslagte is, ons ministers en tot ons domies, ons predikante. Ek wil vandag vir julle sê dat die woord hard en duidelik sê dat niemand sal iets op aarde kan doen. Niemand sal iets op aarde kan doen as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie. En die wat die skrif wil naslaan, dit is Johannes 3 vers 27. Dan gee die Here ook vir my Johannes 19:11. Johannes 19:11. Daar staan geskrywe, ek lees vir julle sommer die woord. En Jesus antwoord hom, hy praat hierso met Pilatus. Pilatus sê vir Jesus, praat jy nie met my nie? Weet jy nie dat ek die mag het om jou los te laat en ook die mag om jou te kruisig nie? En hier kom vers 11. En Jesus antwoord hom, u sou geen gesag oor my gehad het as dit nie van bo aan u gegee was nie. Daarom het hy wat my aan u uitgelewer het groter skuld. God is 'n regverdige regter en God het geregtigheid geskied. God is in sy troonkamer bo in die hemel. En niemand sal iets op aarde kan doen, dit nie die hemel uit aan hom gegee. Dit is verskriklik belangrik dat julle hierdie as 'n fondament op julle harte sal skryf. Dat nie, daar's 'n groot verskil as God jou oproep. As die Here jou oproep en hy sê, weet jy wat, Kali of wie jy ook al is, ek roep jou op om die werk vir my te doen. Baie van ons mense hier buitekant, het gaan studeer vir 7-8 jaar ons teoloog of dominees of pastore of profete of leraars of priester, wat ons hulle ook al noem, en na hulle geleer het, na hulle die rapport, hulle het geslaag en alles, kry hulle stempeltjie of hulle kry, dit is vir hulle stempel, dit is vir hulle balkie, om dit is hulle toestemming wat hulle ontvang om in God se naam te spreek en op te tree in ons kerk, en kom ek vertel julle een ding, as God jou nie opgeroep het nie, is jy niks anders as 'n valse profeet nie. Ek sê dit met baie, baie groot liefde en respek, omdat daai persoon, al is hy hoe vals, dat hy nog steeds God het hom geskape, en dat hy vir God belangrik is. Elke skaap is vir die Here belangrik. Al wanneer jy nie vergeef word, is wanneer jy die Heilige Gees gelaster word. En dis hoekom ek vandag, ek moet voorbeelde gee, ek moet veel beelde gee van, as ek vandag vir jou sê, daar's tot vrymeselarij in ons predikante, in ons dominees, wat in ons kerke infiltreer, wat in ons universiteite, in ons politiek, in ons regering, in ons, luister hier so, vrymeselarij het oorals ingegaan, en daai valsheid is binnen ons predikante, dis alles, en ek gee voorbeelde daarvan, dis belangrik dat ek vandag voorbeelde gee, dat julle, dit wat God na julle toe wil bring, is, weet jy wat, moet nie net die persoon wat voor jou staan, net glo nie, moet nie net afsien, ja, nou net omdat hy daar voor staan, is hy 'n gesaafde kind van God nie. Net hy weet of hy deur God opgeroep is of nie. Ek en jy gaan dit nie weet nie, maar hy gaan rekenskap moet gee, want hy werk met God se skape. Maar ek kan vir julle een ding vandag sê, as daai persoon nie opgeroep is deur God nie, is hy vals. En baie van daai mense is betrokke met vrymeselarij, en so word die valse gees, die valsheid, soos hy mense doop, soos hy mense aanraak, so word die mense aan die okkultus gekoppel, en dis hoekom baie mense, net omdat hulle gedoop is, dink hulle die Heilige Gees ontvang, maar weet jy wat, hulle stap daar uit, en hulle kan eers God se stem hoor nie, onthou die woord sê, God se koninkryk is nie 'n koninkryk van praat nie, is 'n koninkryk van krag, jy moet God se stem kan hoor, jy moet weet wat is jou salwing, jou geestelike gawes, wat jy ontvang het van die Heilige Gees, wat jy moet uitlewe hier buitekant. God sal nooit iets begin en dit nie klaar maak nie. Dit is baie, baie belangrik dat jy kennis neem hiervan. Ek vat, as ons teruggaan, ek gaan terug in die apartheidjare, gaan ek terug in, daar waar apartheid maar eintlik fisies begin het, waar die nasionale party, die verenigde party, weet wat
die nasionale party oorgevat het. Dit is in 1948 en daar's apartheid is ingebring deur dit. Dit is ingebring deur die nasionale party in 1948 en ek wil julle bietjie terugvat na die persoon toe wat eerste minister daar was. Ek wil net graag vir julle hierdie lees. Die persoon se naam was Daniel François Malan, is op 22 Mei 1874 is hy gebore. Dr. D.F. Malan was die eerste minister wat in 1948 die Verenigde Party by die stembus verslaan het en begin het met die invoer van die beleid van apartheid. Nou ek gaan julle mense nou skok. Kyk wat is hierdie man se geskiedenis. Ek bring sy naam in, want vandag wil ek vir julle leer dat baie mense, dit wat ek sê, moet ek mos vir julle 'n voorbeeld kan gee. En vandag gee ek daai voorbeeld. Luister wat sê hulle van hierdie Dr. D.F. Malan. Hy was die eerste minister, natuurlik soos julle nou gehoor, wat in 1948 die invoer van die beleid van apartheid ingebring het. Hoor wat sê die, wat, dit is hoe die Here jou lei. Dis ongelooflik. Hierdie einste D.F. Malan, hy het geleer om 'n NG predikant te word aan die Victoria College op Stellenbosch en sy doktorsgraad in diviniteit in 1905 aan die Universiteit van Utrecht in Nederland ontvang vir 'n proefskrif oor die filosofie van Bishop Berkeley. Hy was 'n predikant. Luister baie mooi. Ek wil nie, dit is nie om sleg te maak nie. Dit is vir julle te wys. Hoekom die valsheid in, want hierdie man was 'n predikant in die kerke en hierdie man het mense natuurlik gedoop. Verstaan jy? En dit is waar die probleem so word dinge ingebring. Hy was 'n predikant in die NG gemeente op Montetjie en 'n NG gemeente in Graaf-Reinet en het 'n toer onderneem na die sendingstasies in Rodesië. En so gaan die skrif verder aan. Die ding is op die einde van die dag die man het beheer, ons praat hier van 'n persoon wat geleerd is, hy het sy grade gekry, of wat hy ook al gekry het, 'n man wat 'n gekwalifiseerde dominee is, wat preek in kerke, wat voorstaan in kerke, wat mense doop in die naam van Jesus Christus, en hierdie man kom uit, hy raak 'n eerste minister in 1948, en hy kom implementeer apartheid. Nou kom ek vertel jou gou iets, op die einde van die dag, kyk jy na 'n persoon wat op die einde van die dag na homself luister en hy luister nie na die Heilige Gees nie. Dit is hierdie wortel wat ek vandag vir julle wil inbring. Dat baie mense is opgeroep, baie mense roep hulle self op en baie mense is opgeroep deur God. Jesus het sy disippels opgeroep. Wie het Moses opgeroep? Wie het Dawid opgeroep? God het hulle opgeroep deur mense. En dit is die apostels, Petrus. As ons kyk na 'n persoon soos Paulus in Handelinge, wie het hom opgeroep? Jesus het hom opgeroep. Deur die krag van die Heilige Gees het Paulus wat kom doen? Paulus het is juis opgeroep om die evangelie van God onder die heidene nasies te verkondig. Dit is ongelooflik. Hy is juis opgeroep om die evangelie onder die heidene nasies te verkondig. En vandag gaan ek vir elke persoon wat 'n rasis is, wat apartheid goed praat, gaan ek vandag vir julle die bewyse gee. Die skrifte wat God vir my gee, wat ek wil hê vandag, ek praat dit, ek wil, jy moet dit neerskryf, jy moet in jou Bybel gaan sit, jy moet jouself toesluit in jou kamer, en jy moet vir jouself gaan kyk na daai skrifte, en jy moet vir jou vra, die Here het juist vir Paulus uitgestuur om wat te doen, om vir hom 'n volk by mekaar te maak, onder die heidene nasies, en ek gaan daai skrifte, ek gaan daai bewyse vir julle gee, is baie belangrike skrifte, wat ons mense in totaliteit mis, maar as ons daar kom, gaan ek dit vandag vir julle gee. Ek moet dit wat ek met my mond spreek, moet ek vir julle bewyse gee. So hierdie is hard en duidelik, dat ons na 'n predikant kyk, wat hoe lank gestudeer, sy grade alles ontvang het, hy het in die kerke gepreek, baie mense heel moontlik gedoop en aangeraak, en bekeer, bevryding, of belydenis van geloof, of wat hulle ook al doen, dis nie om die NG Kerk sleg te maak, dis nog minder om hom sleg te maak, die valsheid moet geopenbaar word, dis baie belangrik. Wat gebeur het, jy kyk na 'n persoon wat veronderstel is met al die kennis wat hy gaan leer het op universiteite, moet daai persoon, hy's klaar geleer, hy't kwalifikasies ontvang, en dis mos nou 'n persoon wat veronderstel is, wat voor die kerke staan, wat die mense van die Heilige Gees, van God die Vader moet leer, en van Jesus Christus, hy's veronderstel om die Heilige Gees binne hom te hê. En
As ek kyk wat hy gaan doen het, hierdie apartheidsbeleid in te stel, is dit my bewys, dit die vrug wat ek aan die boom sien aan hom, dat hy glad nie vrugte gedra het van die Heilige Gees nie, dat sy bewys van bekering vals is in die gees wat binne hom woon, nie opreg van God af is nie. Daar is nie die Heilige Gees se teenwoordigheid, is nie daar nie. Hy luister na homself, hy luister nie na die Heilige Gees nie. God se Gees het hom nie gelei nie, en ek sê dit met alle respek. Die bekommernis is dat dit nie net by hom gebly het nie. As jy dit sien, as ons die vrymetselaarry op staan op vir Jesus op die blad behandel, gaan ek baie navorsing wat ek gekry het. Dis nie dat ek mense sleg maak nie, dit is goed wat op Google is, wat vir enige persoon kan gaan navorsing doen daaroor, wat julle die name sal sien van ons voorouers wat betrokke was by hierdie afgodsdienst, by hierdie okkulte, by vrymetselaarry. Dit is niks anders as satanisme. Moenie dat mense jou kon stories vertel nie. Dan moet hulle dit oopmaak, hulle moet dit openbaar. En enige vrymetselaarry wat vandag vir my sê ek is verkeerd, moet kan kom vir bevryding as hy die Heilige Gees vir my toestemming gee. Hy het mos niks om voorbang te wees nie. Dan maak ons sommer die bloedlyne, ons maak al die dingetjies skoon met die krag van die Heilige Gees. Want daar is net een God in die wêreld, dit is God die Vader, Seun en Heilige Gees. Dankie Vader, die woord sê vir ons, daar kom 'n tyd dat elke valse God wat nie hemel en aarde geskaap het, die sal verdwyn onder die hemelkoepel uit, en daarvoor is ek die Here ewig, ewig dankbaar. Ek pleit vandag by julle om te gaan self ondersoek doen, dat ons voorvaders, miskien kundig of onkundig, betrokke geraak het by hierdie vrymetselaarry. En op die einde van die dag, as jy gaan kyk na die vryheidsoorlog, die eerste Anglo-Boereoorlog of die vrye oorlog, die tweede ene, waaroor het al hierdie goeters gegaan? Gaan kyk hoe vas die, hoeveel losies was daar van Europa en van Duitsland, hoeveel konflik het in hierdie land ontstaan, en waaroor? Oor geld, alles gaan oor geld, oor goud, oor diamante, en die een gun die ene nie, een gun die daai ene nie, en ek weet daar was die landwet 1913, die Native Land Act van 1913 word ingestel wat privaat eienaarskap van eiendom deur swart mense verbied. My liewe broer en suster, ek wil hê julle moet apartheid, julle moet gaan lees. Geen mens wat God se gees in sy hart het, kan in sy lewe dit goed praat nie. Niks. Daar is nie manier wat jy dit kan goed praat nie. En vandag gaan ek vir julle dit, uit die woord uit, gaan ek dit vir julle wys. Die bewyse is daar, hartverm en duidelik, dat die wortels van die val van die Suid-Afrikaner by onsself lê, by ons voorvaders lê. Ons het, die Here het die oorwinning gegee met die slag van Bloedrivier. Ons almal erken dit. Mense maak dit 'n politieke ding van wit en swart. Ek weet wat die Heilige Gees vir my sê, dit is die ongelowige teen die gelowige, daar's beloftes gemaak, daar's 'n gelofte gelê, daar's 'n kerk gebou, en wat het van daar af verkeerd gegaan? Gaan kyk wat het daarvan, gaan doen navorsing, gaan kyk hoeveel losies het oopgemaak, kyk wat staan op vir Jesus van vrymetselaarry opsit, en gaan kyk hoe hulle onderweer, met mekaar met die Britte goed begin stry en beklei, en hoe hulle begin, alles het oor grondgebied, diamante en goud en al die dinge gegaan, en op die einde van die dag, gaan kyk na die slag van Bloedrivier, hoe die Suid-Afrikaner stadig maar seker tot 'n val gekom. Stadig maar seker, tot daar waar 1948 wat apartheid ingekom het, dit is verskriklik. Die land, die woord is hard en duidelik oor vreemdeling in jou land, in Levitikus 19:33 en 34, die woord is hard en duidelik. En ons moet onthou, God het almal geskape. Mense en dier, alles wat jy voor sien, het ons God geskape, nie ander God nie. God het tot vir Satan en al sy bose magte geskape, maar dit was Satan se eie keuse om teen God hoogmoedig te raak en te dink hy's beter. En dis hoekom God hom met al sy bose magte uit die hemel uitgewerp het. En dit is ons vyand. Onthou die woord sê, ons vyand is nie teen vlees en bloed nie. Dis nie teen vlees en bloed nie, teen al die bose magte in die lig. Dit is ons vyand. Efesiërs 6 vers 12. So ek wil hê julle moet rekening hou met 'n wortel, met 'n wortelprobleem in ons voorgeslagte in Satan. Laat ek vir julle sê, jy kan 'n mens bevryding doen op enige persoon voor jou. As jy na die bloedlyne toe gaan, dan vat jy waar dit seer maak. Want ek maak die bloedlyne skoon. Ek bid vir my Vader en ek sê, Vader, die persoon wat voor my sit, u ken hom. U ken sy bloedlyne aan ma en pa se kant. U weet presies waar al die probleme is. Ons verwerp elke demoon gees, afgestorwe gees, elke vloek. Ons verwerp okkulte, hoerery, moord, dood, al die dinge wat die Here op ons harte sit. OK.
Dis awesome. Dit is groot. En dan vra ons die Here Vader, vergewe die mense se siele, as se sondes, al hulle ongeregtighede en red hulle siele. En vandag as jy bevryding ontvang, staan jy nie net vir jouself in, jy staan vir al jou voorgeslagte in wat God weet waar is oor al die probleme. En dis hoekom ek vandag vir jou wil sê is asseblief, ek vra julle mooi om self te gaan ondersoek instel. Ek bid dit, ek vra dit in die naam van Jesus en ek bid ook en ek vra my Vader dat hy julle gedagtes sal oopmaak, julle toevanklik sal maak vir die ware evangelie van God, dat julle tot inkeer kom, julle harte vir Jesus sal gee, dat ons hierdie probleem wortel en tak uitroei, as ons net kyk onder die wit bevolking. Nou, genoeg gesê van vrymenselary, vandag as ons kyk na ons politieke leiers, as ons kyk na ons presidente, as ons kyk na ons regerings, almal wat in beheer van ons land is, almal wat in beheer is van sekere besighede, van ons universiteite, van ons kerke, dit is mense, dit is so kritiek, dit is so, ek is so geskok in my hart, dat die Here hierdie dinge so openbaar, en dis hoekom, jy weet as ons kyk na stryre en bekleierry in die gemeentes, as ons net kyk, kom ek gee nog voorbeeld, as ons kyk wat in Stanford nou aangaan, in die Kaap, verskrikkelike toos en verdeeldheid, net oor die doop, in daai gemeente, hulle verskeer mekaar uit mekaar, die een sê groot doop, die een sê klein doop, daar is verskrikkelike verdeeldheid in daai kerk, en kom ek vertel julle in die naam van die Here Jesus Christus, nie een van daai mense, nie een van hulle, luister na die Heilige Gees nie, dis waar die probleem kom, hulle luister na hulle self, elke probeer sy punt op 'n ander afdwing, daar kom verdeeldheid, en weet jy wie lag die lekkerste ou Satan, hy lag daai mense uit, hy lag die kerk uit, hy lag die dominees uit, hy lag, as ons ek het baie gebid daaroor, want jy weet wat, as die groot doop dan reg is, dan beteken dit almal wat klein gedoop is, moet oorgedoop word. Ek het dit voor die Here gaan wys. Of die wat klein gedoop is reg, alles wat almal wat groot doop is, is 'n teken van twyfel. En weet jy, die Heilige Gees het vir my gesê, en ek gaan dit vandag in skriftuurlik vir julle bewys, dat weet julle wat, klein doop, groot doop, maak nie by God saak nie. Johannes die Doper het mense gedoop wanneer hulle tot bekering gekom het. Alright, dit is baie belangrik, so hulle is, mense wat tot bekering kom, moet ten minste groot wees, hulle moet nie 'n babaatjie wees nie, maar wat het Johannes, wat gebeur verder daarso, hy het vir die mense sê, die een wat na my kom, is ek nie werd om sy skoene vas, ek doop met water, maar hy doop met die vuur van die Heilige Gees, mense, ek het baie gaan bid by die Here, en die Here het my stil gaan maak, en hy het vir my gewys, my kind, ek kan, Koert, jy kan 500 keer een mens groot doop, jy kan 500 keer een babaatjie in een kerk doop, op die einde van die dag, is ek in volle beheer, oor wie ek my Heilige Gees uitstort, mense, en ek nou gaan ek vir julle skrifte gee daarvoor, wat die Here vir ons wys, ek gee vir julle Handelinge 10, vers 44 tot 48, daar die mense die Heilige Gees ontvang, hulle was nog nie eers gedoop nie, Handelinge 10 vers 44 tot 48, God is in volle beheer, oor wie hy sy Heilige Gees instort, hy is in beheer daarop, dit is die een voorbeeld wat ek gee, so daar, Handelinge 10, 44 tot 48, ontvang mense die Heilige Gees, sonder dat hulle gedoop is, ok, dan geef die Here vir my ander voorbeeld, hier werk het vice versa, Handelinge 19 vers 1 tot 7, wat die mense klaar gedoop het, wat Petrus by hulle kom, dan vraag hy vir dat julle die Heilige Gees ontvang, en sê, wie is die Heilige Gees, ons nog eers van hom gehoor nie, wat hy vir die Here bid, wat hy die hande oplê, en dan ontvang hulle die Heilige Gees, na hulle gedoop is, ek wil vandag vir julle sê, vandag, hou op om mekaar te verslind, die woord sê, wie nie teen ons is nie, is vir ons, ons is daar vir die Here, vir die Koning Jesus Christus, ons allemaal aanbid God drie enig, en weet jy wat doen Satan, hy manifesteer deur ons mense, hy wil verdeeldheid saai, en dan wil ek vir julle sê, die skrif wat die Here vir my gee, want die ene wil 'n Sabbat op 'n Saterdag, en die ene is op 'n Sondag, en die ene, daar is soveel verdeeldheid onder ons mense, en Satan geniet het, die Here gee vir my Romeine 14, 1 tot 12, ek wil hê julle moet het gaan lees, gaan stil raak, en luister, om mekaar te respekteer, onthou die woord sê, die oordeel, straf en vergelding, kom God toe, dit kom nie ons toe nie, want dan wil ek ook vandag vir jou sê, ons kom met mense te doen, dan sê hulle, as jy sê homoseksueel, gaan hel toe, nee, dan oordeel, jy mag nie oor, jy moet nie dit doen nie, maar ek wil vandag vir julle sê, dat die Heilige Gees, die Bybel,
Die woord van God, die Bybel, of jy nou 53 of die 83 of die lewende woord, is deur die Heilige Gees geïnspireer. Ek sê dit weer. Die Bybel is deur die Heilige Gees geïnspireer, is die woord van waarheid. As jy uit die Bybel uit praat, as jy skrifte uit die Bybel vat en jy gee dit vir 'n persoon, dan kan jy nie oordeel nie. Want as jy sê daai persoon oordeel, as jy sê ek oordeel omdat ek dit sê, dan sê jy eintlik vir God hy oordeel, want God het daai woorde geskryf. So hou op om mekaar te verslind en te verneder en uit mekaar uit te ruk. Jy weet wat? As jy na die liefde van God kyk, hier is hoeveel kinders wat saans gaan honger slaap, hier is hoeveel vrouens wat verkrag word, hier is soveel onnodige selfmoord en moorde wat plaasvind hier buitekant. Wil jy vir my sê God is nie lief vir daai mense nie? God is natuurlik lief vir daai mense, maar hy gee vir ons elkeen ons eie keuse. Kom in lyn. Die probleem is nie die probleem. Ja, as ons kyk na moorde, dis nie die, ja, mense val jou aan, en hulle kan maar sê, swartes val jou aan, dis onder wit brein en swart vind daar moorde plaas. Maar moet nie kyk na die persoon, hoekom gebeur dit? Moet nie kyk na dit nie. Gaan kyk na die wortel, hoekom gebeur dit met ons? God sê dan, hy sal ons beskerm. Wil jy vir my sê, God gaan terug in sy woord? God se woord is nie die woord van waarheid nie. Mense, ek is die Here ewig dankbaar vir die verhouding wat ek met hom het. Want vir my is God teenwoordig soos ek en jy by mekaar gesels. Ons, die stem van God is oop. Dis 'n voorreg om die Here op hierdie vlak te bedien. En dis waar ons moet die wortels, die probleme in ons samelewing moet ons gaan uitruk, dat ons kan teruggaan waar die Here ons wil hê. Ek gaan vandag vir julle uit die skrif, gaan ek vir julle skrifte lees en ek gaan vir elkeen van julle vandag, of jy 10 jaar oud is, 20, 40, 80 jaar oud, ek gaan vir jou bewys dat apartheid verkeerd was, dat dit nie van Jesus afkom, dat dit nie van God afkom nie, en al word jy kwaad vir my, want jy sê, ek wil nie na jou luister nie, wil ek vandag vir jou sê, doe nie moeite, raak stil, kry jou pen en papier reg, hou jou Bybel by die hand, wat ons gaan nou hier oor praat, God bring het na jou toe, God wil hê jy moet dit hoor, jy moet luister wat vandag na jou toe gaan, nie hoor ek nie, vergeet van my, al sien jy my nooit weer nie, ek wil hierdie woorde moet na jou toe kom, die woord van waarheid, ons mense hardloop soos skape sonder herders hier buite rond, omdat die woord van waarheid, omdat hulle dit nie sien nie, dat hulle dit nie hoor nie, dat hulle dit voel nie, en nog nêrens beleef het nie, en vandag wil ek het vir julle die bewys gee, ons wil die wortels uithaal, ek wil julle die redes van die wortels gee, hoekom die probleme, hoekom ons so sukkel in hierdie land, as ons net kyk onder die wit mense, ek hou nie daarvan oor wit brein en swart mense, want ek is glad nie, ek is nie links nie, ek is nie regs nie, ek is 'n kind van God, en ek weet my vader het elkeen lief hier buite, of hier wit brein of swart is, as jy jou hart vir die Here gee, net soos Paulus kan die Here enige persoon hier buite kan binne sekondes verander, ons werk daarmee, ons doen bevryding, ons sien het elke dag van ons lewe, vir alles in jou lewe is daar 'n rede, altyd, nog een voorbeeld wat ek vir jou wil gee, behalwe in Stanford, die NG Kerk, wat hulle mekaar so verskeer en vergryp, as ons kyk na die synodes wat in die Kaap plaasgevind het, ons praat van professors, ons praat van mense wat geleerd is, dominees, wat weet waarvan hulle praat, hulle sit in die leierskap van die synodes, en hulle maak 'n besluit, wat homoseksualiteit goed gepraat word in 'n kerk, mense, ek kom vandag in die naam van Jesus Christus, en ek sê vir jou, dat, jy luister na jouself, jy luister nie na die Heilige Gees. Dit is die grootste probleem. Die woord sê, die skape sal die herder se stem kan hoor. En meneer en mevrou, broer en suster, dit is daar waar die kaf van die koring geskei word. Klaar, daar is geen ander manier nie. Die Bybel sê, Jesus sê, my skape ken my, hulle ken my by die naam, die skape sal die herder se stem kan hoor. En dit is hier waar die kaf van die koring geskei word. En daai direkte bewyse wat ek vandag vir julle lewer, om niemand sleg te maak nie, maar om vir julle te wys, hoe luister ons mense na mekaar, en na onsself, en ons luister nie na die Heilige Gees nie, dis is hoekom hierdie vals nie, dis hoekom Satan partyk jou, dis hoekom die Antichrist, ons stadig maar seker ingesluk het, ons gaan aan, ek bid en ek vra, dat julle gaan, navorsing doen oor hierdie dinge, mense, dit is verskrik, ek is nie om mense sleg te maak nie, die Here daai mense lieg, baie baie lief, en die Here ken my hart, ek moet juis mense leer, ek moet, dit wat ek spreek, moet ek na julle toe bring, ek moet bewyse lewer daaraan, en ek bid en ek vra, dat julle dit sal verder vat, navorsing gaan doen, die Here het die sondaar lief, maar het nie die sonde lief nie, die Here kan jou vrymaak van die sonde, ons gaan aan met die volgende gedeelte. Dit is baie belangrik, dat, mense sal gaan moeite doen met hierdie dinge, die woord sê skape sal die herder se stem kan hoor, dieselfde as ons kyk na die synodes daarso, dit word uit mekaar uit verskeer, en daar word besluite gemaak,
wat direk is, mense luister na mekaar, hulle luister na hulle self, hulle luister nie na die Heilige Gees nie, en weet jy wat, jy wat in beheer staan, jy wat in die naam van die Here wil praat, ek weet nie of jy opgeroep is nie, net jy gaan daai antwoord kan gee, jy weet of jy in God se naam praat en optree, sonder dat hy jou opgeroep het, en jy gaan rekenskap gee, of jy professor, of jy dominee is, jy weet wat, by God is daar nie titels nie, jy kry of die autoriteit, soos om Angus Baggenhok, Esegiel 3 vers 17 tot 20 is hy opgeroep in die lande, dieselfde met my, Jesaja 42, Lukas 4, 18, 19, die Here roep jou op vir 'n bepaalde doel, en jy kan nie net self besluit, luister, dit is my wil, daar is 'n groot verskil tussen jou wil en God se wil, as ons kyk na wat die omstandighede wat in ons kerke gebeur, konserte wat gehou word in ons kerke, jylle weet wat, Jesus Christus, ons broer Jesus Christus, ons koning, het vol van die Heilige Gees binne Jerusalem gekom, en wat het gebeur daar binne, hy het nie vir die mense sê, luister, hier sal, kry nog besigheidsgoeder, koop nog groente in, bring nog goeders en maak lekker geld uit God se tempel uit nie, God se huis is 'n heilige plek, dit is nie 'n roversnes nie, wat het Jesus gedoen, het hulle met 'n sweep weggejaag daar, dit is een van die min plekke in die Bybel wat ons kan sien hoe kwaad het Jesus geword, dat hy ook kwaad word, is ook 'n mens, hy is ook menslik, en kan hy ook emosies wys wat hy kwaad geraak het, wat hulle maak van sy pa roversnes, ek kom vandag opnuut na julle toe, en ek pleit by elkeen van julle, wat besigheid in 'n kerk doen, luister hier, so julle doen het, op eie risiko, onthou, die seëninge wat God vir jou gee, jy verniet ontvang, jy moet het verniet kan uitdeel ook, ons kyk na mense wat funksies hou in kerke, dan sê hulle die naweek gaan vir elkeen R200 kos, of R250, om sekere kampe kos tot R1600 vir, wanneer jy wil gaan na 'n kamp toe, die ding is op die einde van die dag, dit is 'n besigheid, en weet jy wat is die ergste skok van alles, dadelik word die arm persoon uitgesluit, nie allemaal het R220 om te betaal, of R250 om 'n kamp by te woon, of om die funksie by te woon nie, dis baie belangrik, dat elkeen wat na hierdie video luister, op hulle harte sal skryf, of jy professor, of jy dominee is, en of jy 'n gesiene ikoon is, ek gee nie om wie jy is nie, dit gaan oor, wat sê die woord, ons moet by die woord bly, ek bid weer eens, ek vra vir elkeen van julle, om asseblief navorsing te gaan doen oor die vrymesselary, kyk wat staan op vir Jesus op die blad sit oor vrymesselary, kyk al die mense, brandwagte, generaals, presidente, ministers, almal wat deel gevorm het van vrymesselary, van broederbonders, van al die tipe dinge, en weet julle wat, dis okkulte, dis niks anders as afgodsdienste, en Galasiërs 5, ek praat onder korreksie vers 19 tot 22, maak die Here dit hard en duidelik, afgodsdienst, jy sal die koninkryk van God nie sien nie, die probleem is dat ons nageslag sit met vloeke oor ons, en ons verstaan het nie, ons wil weet, maar waar is die Here, ons mense vra na die Here, hoekom na die Here toe, laat ons vermoor verkrag word, en vandaar bring ek die wortels, die kern van hierdie probleme, bring ek vandag na Here toe, omdat, weet julle wat, mense sluit aan by hierdie vrymesselary, broederliefde, broederbonde, weet julle wat, sluit aan, op die einde van die dag verkoop jy eintlik jou siel aan Satan, die Satan gee vir jou lekker huise, hy gee vir jou die beste werke, gee vir jou die beste karre, beste geld, al die beste van die lewe, weet jy wat, daai mammon God, en daai vrymesselary afgodsdienst, het jy jou siel aan verkoop, jy het jou vrou, jou kinders, jy die hele bloedlyne, het jy gaan opoffer aan Satan, julle weet van wie ek praat, elke persoon is tot opstaan op vir Jesus, op die blad is daar mense, wat my dop hou, wat praat ek alles van vrymesselary, ek het baie kennis van vrymesselary, maar die woord sê, ek moet nie jou perels vir die varke gooi nie, die jou kennis wat jy het, gee vir die persoon wat het wil hê, wat wil vrykom, mense, ek het gehoor van mense wat hulle lewens verloor op die snaakste manier, as hulle uit vrymesselary uitkom, wat in karongelukke doodgaan, die snaakste maniere word hulle uitgehaal of selfmoord pleeg en allerhande dinge. Ek kom vandag na julle toe en weet jy wat, as jy vrymesselary by oefen, of jy jong man is, en of jy 'n pa is, en of jy 'n oupa is, en jy wil vrykom van vrymesselary, is the only one way, gee jou hart vir Jesus Christus, kom soek
jou bevryding, dat die Here jou kom vrymaak, dat jy van daai boosheid wat jy die deure oopgemaak het, dat die Here jou vrymaak. Die Here gee vir elkeen 'n kans hier buite. Hierdie valsheid word geopenbaar, want dit is tyd. Weet jy wat? Dit is tyd dat die ons mense wil antwoorde. Ons bid kliphard vir die Here en hier kry ons vandag die antwoorde. Dit is jou keuse of jy dit wat ek spreek vandag gaan aflag of jy dit in die wind gaan laat wegwaai en of jy gaan vat wat ek jou vandag gee en gaan stil raak en self navorsing daaroor doen en self nou, veral nou wat ons oor gaan, ons gaan nou na die volgende gedeelte toe wat ons gaan praat oor die apartheid. Ek gaan vandag vir elke wit persoon en nie net vir 'n wit persoon nie. Ek gaan vir elke bruin persoon en vir elke swart persoon wat kan my taal verstaan, wat kan hoor wat ek sê, gaan ek skriftuurlik vandag uit die Bybel uit bewys dat God het die tafel vir almal gelyk kom maak. Weet jy wat? Dit wat Jesus vir ons aan die kruis kom doen het, is 'n nuwe verbond met ons gesluit. Die tafel is gelyk gemaak vir ieder en elk wat die Here aanroep om die Heilige Gees van God te ontvang. En vandag gaan ek dit vir julle wys en ek pleit by julle om hierdie CD aan te hou, om hierdie video aan te hou, vir jou pen en papier, bring jou Bybel nader, hou hom daar by jou, want vandag gaan ek vir jou skriftuurlik en jy gaan stil raak en jy gaan hierdie dinge sien en jy gaan sien hoe ver het ons mense van God afgelewe. Hier's oorlog, apartheidsoorlog is gehou. Wie die mense daarna toe stuur, wie ons oupas, ons paas, ons kinders daarna toe gestuur? Nie God nie. Die regering, die presidente, hy het gesê gaan skiet mense dood. God het nie vir julle mense gesê luister gaan skiet mense dood nie. Vertel jy wat dit word geïndoktrineer in ons koppe dat dit is wat God van ons verwag. Nou ek gaan vandag vir jou sê, ek gaan vir julle wys dat dit nie van God af gekom het nie. Dat ons van 1948 is daar 'n apartheids onderdrukkingsbeleid in hierdie land ingebring wat 'n skande is. Wat 'n skande is nie net vir die mensdom nie, maar ook vir die teenwoordigheid van God in ons. As ons sê ons het die liefde van God in ons en God lewe in ons en ons luister wat die Heilige Gees sê, sal ons nie so opgetree nie. Vandag gaan ek vir julle die bewyse gee daarvoor. As ons kyk na 1948, dit waar die beleid ingekom het, ek nooi almal uit om op Google in te tik daar in apartheidswette en gaan lees die hele berig wat hulle daar het. Dit is ongelooflik hoe word alles uiteengesit van presies wat het gebeur en hoe dit begin openbaar gekom. En jy weet wat, nee, dat 'n ou dinge soos wat in 1960 gebeur het met die Sharpeville, wat kinders doodgeskiet tussen goeters. Weet jy wat, nee, is soos ons ook, ons word onderdruk, hier's plaasmoorde wat plaas. As ek nou net vinnige vergelyking, ons mense sien hoe word plaasmoorde uitgehou, hoe word ons mense doodvermoor, hoe word ons vrouens vermoor, hoe word ons ou mense geslaan en ons goeder word gesteel. Wat gebeur? Dit voel of jy in 'n dooplose straat is want niemand hoor jou nie. Die polisie worry nie daaroor nie. Ander lande worry nie daaroor nie. En weet jy wat, dit voel later of God ook nie worry daaroor nie. En vandag mense, die Here het ons gebede verhoor. Die Here luister. En ek kan net dit wat hy vir my gesê het, vandag na die tafel toe bring. As jy werklik die stem van God kan hoor en jy kan werklik vandag vir my sê, Koert, ek het die Heilige Gees in my. Gaan jy kan stil raak en jy gaan hierdie dinge wat ek vandag gaan God aan jou bevestig. Ek ken my Vader, ek lewe in hom en hy lewe in my en ek weet dat die Gees van waarheid dit deur my manifesteer om dit te gee. Dis hoekom ek die verantwoordelikheid 100% vat om dit na hierdie staan op vir Jesus, na hierdie blad toe te bring. Dit gaan nie oor Koert nie, dit gaan nie oor staan op vir Jesus nie. Dit gaan oor God, dit gaan oor die koninkryk en dit wat ek spreek, moet ek die bewyse gee. En dis hoekom ek vir julle kan sê vandag, gaan in die geskiedenis terug, gaan in Vrymesla, gaan kyk, al ons voorvaders, almal was betrokke, kundig of onkundig, het hulle ingetree. Die persoon homself of deur sy bloedlyne, jy is gekoppel aan daai okkultiese maatstaf, aan okkulte, aan afgodsdiens en dit moet vrygemaak word. En hoe doen jy dit? Om op te staan, die woord sê wat 2 of 3 my naam vergader, daar sal ons wees, maar dan moet jy ook na persone toe gaan, wat opgelei is om hierdie werk te doen, wat God se seën aan die hand daaroor het, wat opgeroep het, want die woord sê weer eens, niemand sal iets op aarde kan doen, is dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie. Baie mense se stem word weggesteel, baie mense se seëninge word weggesteel, nê, en ons mense weet nie om dit te hanteer, ons weet nie om autoriteit te vat daarop nie, omdat die kerke dit nie vir ons leer nie, omdat, weet julle wat nie, dis ongelooflik hoe lekker is dit om te sien, hoe mense se stemme oopgemaak word, dit is 'n belofte van God, Jesus se skape sal die herder se stem kan hoor, dit is 'n belofte van God, dat die skape die herder se stem kan hoor, dadelik is dit oop en hulle hoor die stem van God, weet jy hoe wonderbaarlik is dit, ja, weet jy wat,
Baie mense word verskriklik aangeval na hulle bevryding ontvang, want hulle word in suiwerheid gebring, hulle bloedlyn, hulle staan in vir hulle self, hulle hele bloedlyne. Weet julle, dis ongelooflik groot, God het 'n plan. En al wat ek kan doen is my plig, is my werk, my opdrag wat die Here gee, want ek plant hierdie saad. God gooi die water in die kunsmis en oes die land en as die saad ryp is, as die land reg is. Maar ek en myself kan niks vir hierdie wêreld doen nie. Ek kan niks vir jou doen nie. Maar ek met die gees van God wat binne in is, is ek tot alles in staat. En weet julle wat? Jy ontvang en jy doen die werk wat die Here vir jou sê. En as die Here sê dis volbring, my broer en suster, dan sit volbring, dat die Here jou vrygemaak. En dan moet jy sterf staan volgens 1 Petrus 1 vers 6 en 7, dat soos goud sal jy gesuiwer word, jy sal deur beproewings gaan en verdrukking, net soos Jesus ook deurgaan het, maar wie eendag vashou, sal die koninkryk van God behaal. Mense, 'n belofte, 'n grootheid, en dan is dit net tussen nie. Jy luister net na een persoon, dis God die Vader, Seun en Heilige Gees. Die Heilige Gees, jy luister hierso. Jy luister nie na ander mense nie. Laat nie enige mense hande op jou lê nie. Jy lê ook nie jou hande op enige mense, want die Heilige Gees, soos hy vir Jesus gelei het en opdrag gee het, so lei hy vir my. So lei hy, so wil hy vir jou lei. En dis hoekom ek vandag vir julle vra, asseblief, moenie net hierdie video wegstoot, jy gaan doen navorsing. Asseblief, gaan terug. Vrymetselaarry, gaan terug, jy sal sien, ek het net vandag begin by 1838, gaan nog terug, jy gaan skrik, gaan doen baie navorsing, gaan kyk wat my medebroers en susters al van vrymetselaarry op Google gesit het, en natuurlik die inligting wat jy van die gees ontvang om bevryding te doen, om mense vry te maak van hierdie gevangeneskap van Satan. Dis die lekkerste om te sien hoe word 'n persoon voor jou vrygemaak, sy vrou vrygemaak, sy kinders vrygemaak, sy bloedlyne vrygemaak van hierdie boosheid van Satan, wat miskien kundig of onkundig daai persoon in hierdie boosheid vasgevang het. Moenie dat hulle sê dis 'n liefdadigheid, moenie dat hulle jou kom sag maak nie. Ek sê vir jou in die naam van Jesus Christus, dis okkulte, dis afgodsdienst, daar vind rituele daar binne plaas, en soos ek vir sê, ek kan nie oor alles praat nie, want ek het ook my wapens wat ek gebruik as ons bevryding doen. So mag God se seën en hand daaroor wees. Ons gaan nou terug beweeg, 1948, D.F. Malan, hulle daai apartheidswette ingebring, julle kan meer van apartheid gaan lees, gaan doen julle die guns, en gaan terug, en gaan lees dit. Dis hoe kan ek vir jou sê, Dit is ongelooflik hoe mooi dit uit eenheid gelees, en laat ons ook verstaan waar dit vandaan kom. Nou, ek weet hier's baie persone wat aan die ander kant sit en wag, laat ek nou moet verduidelik dat almal jou naaste is natuurlik, en die skrifte wat die Here vir my gee, so kom ons gaan daai kant toe. Ons gaan nou kom sê, ek gaan so tussentyd gaan ek die video pause en aangaan, net soos ek die skrifte kyk wat die Here vir my gee, en mag God se seën en hand daaroor wees. Mag die Here elkeen van julle toevanklik maak om te ontvang wat God vir my gee, in die naam van Jesus Christus. Amen. As my oë partykeer dwaal, wat ek wegkyk, dit is, ek gaan die skrifte vir julle gee, en dan gaan ek ook dit lees, sodat die wat miskien nie bevoorreg is om sig te hê nie, wat nie kan sien nie, of wat al oud is, wat sy sig swak geraak het, dat hulle kan hoor hoe ek die skrifte, dit is juist die idee, ek dink die Here druk het ook hard op my om vandag vir julle die skrifte te kan gee. As ons kyk na die Ou Testament, ons almal ken die Ou Testament, Levitikus 19 vers 33 tot 34, wanneer daar 'n vreemdeling by julle in julle land woon, mag julle hom nie onderdruk nie, julle moet hom soos 'n medeburger behandel en hom lief hê soos julle self, julle was immer self ook vreemdeling in Egipte, ek is die Here julle God. Alright, as God werklik jou God is, sal jy hom gehoorsaam, dit is hy wat daar spreek, dit is nie die gewone mense hier op straat nie, dit is God, die almagtige Vader wat daar gespreek het. Eksodus 22:21, jy mag nie 'n vreemdeling verdruk of laat swaar kry nie, want jy was self 'n vreemdeling in Egipte. En mense, ek wil dadelik sê, dit geld nie net vir wit mense, hierdie geld vir wit brein en swart mense. Elke liewe persoon is hierdie skrifte op van toepassing, die wat gelowig is, wat hulle self kinders van God noem, wat deel vorm van een liggaam van Christus, is baie, baie belangrik. Eksodus 23:9, jy mag nie 'n vreemdeling laat verdruk nie, jy ken die lewe van 'n vreemdeling, want jy was vreemdeling in Egipte. Alright, op daai stadium van apartheid was ons in beheer van die land, die ander mense, of hulle brein of swart mense was, en of hulle Engelse was, maak nie saak nie, die brein en swart mense,
ons moet hulle behandel met liefde en deernis soos God van ons verwag, soos die Bybel ons leer. Baie belangrik, hou dit die hele tyd as die grondvloer, as die fondament van dit wat ek julle vandag leer. Nog skrifte, Levitikus 19:34, jy moet hom soos 'n medeburger behandel en hom lief hê soos jouself. Julle was immer self ook vreemdeling in Egipte. Ek is die Here julle God. Deuteronomium 10:19. Jy moet ook die vreemdeling lief hê, want jy was self 'n vreemdeling in Egipte. Okay, so die Here maak in die Ou Testament dit hard en duidelik. Alraai. Nou, baie mense vasgevang in die Ou Testament. Ons is die volk Israel, ons is die uitverkore volk en al hierdie bose mense is ongelowiges, is heidens, is adders, is demone en Satans kinders en ek weet nie wat alles nie en vandag gaan ek jou skrik maak. Hou jou skrifte naby. Ons gaan na die Nuwe Testament toe. Matteus 5:9. Ek wil hê julle moet dit neerskryf. Matteus 5:9. Geseend is die vredemakers want hulle sal kinders van God genoem word. Alraight. Dit staan nie in die boek om die boek vol te maak nie. Dit staan daar vir 'n rede. Alraight. Ek net gou kyk hierso. Ja, die Here, dit is skrifte wat die Here op my hart druk. Matteus 5:38-48, die meeste van julle ken dit, julle het gehoor dat daar gesê is 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand, maar ek sê vir julle, julle moet julle nie teen 'n kwaadwillige mens verset nie. As iemand jou op die regterwang slaan, draai ook die ander wang na hom toe. As iemand jou hof toe wil vat om jou onderklere te eis, gee hom ook jou boklere. Ek wil julle net daar in te vee wat ek wil vir julle sê, dis Jesus wat hier praat. Dis nie 'n gewone persoon wat hier praat nie, dis Jesus. Dis God se seun wat hier praat. As iemand jou dwing om sy goed 1 km ver te dra, dit vir hom 2 km. Julle het gehoor dat daar gesê is, gee aan hom wat iets van jou vra en moet hom wat van jou wil leen, nie afwys nie. Julle het gehoor dat daar gesê is, jou naaste moet jy lief hê en jou vyand moet jy haat. Baie belangrik. Maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê en julle moet bid vir die wat vir julle vervolg. Die rede daarvoor is Efesiërs 6:12, ons vyand is nie teen vlees en bloed nie, is teen al die bose magte in die lig. Ek wil hê julle moet daai kern moet julle neerskryf, Efesiërs 6:12. Sodat julle kinders kan wees van julle Vader in die hemel. Hy laat immers die son opkom oor slegtes en goeies en hy laat reën oor die wat reg doen en oor die wat verkeerde dinge doen. As julle net die lief hê, hoor luister mooi wat Jesus hier sê, nie enige profeet Jesus sê dit. As julle net lief het wat vir julle lief het, watter loon kan julle dan nog verwag? Maak die tollenaars nie ook maar net so nie. En as julle net julle broers groet, net die wit mense, wat doen julle meer as 'n ander, as net die swart mense of net die bruin mense? Maak die heidene nie ook maar net so nie, dis die ongelowiges, dit die wat die adders of wat ook al wat julle, wat mense sê, hulle is die valse kinders. Wees julle dan, hoor wat sê Jesus hierso, wees julle dan volmaak soos julle hemelse Vader volmaak is. Alraight. Matteus 5:21-26. Ons gaan nog 'n rukkie lees, so ek wil hê jy moet graag daai skrif neerskryf. Matteus 5:21-26. Jy het gehoor dat daar van die ou tyd af aan die mense gesê is, jy mag nie moord pleeg nie. Alraight, al ons paas en ons ooms en ons broers en ons oupas het gaan veg in oorlog en wie het vir hulle toestemming gee? Jesus dit vir het die Heilige Gees dit vir jou gesê of het die president, die generaals en mense dit vir jou gesê? En elkeen wat moord pleeg is strafbaar voor die regbank. OK, so jy is klaar voor die regbank. Maar ek sê vir julle, elkeen wat vir sy broer kwaad is, is al strafbaar voor die regbank. Verder, elkeen wat sy broer uitskel vir 'n gek, is strafbaar voor die Joodse raad en wie hom uitskel vir 'n idioot, is strafbaar met die helse vuur. Hoeveel van julle praat van die swartes en die bruines of die bruines praat van die wittes of die swartes praat van die wittes van idioote, idiots? En praat mense sleg. Hierso is die woord nogal hard en duidelik. En ek gaan julle nou wys dat broers is nie net onder wit nie, dis onder swart ook. Ek gaan julle dit bewys vandag, want dit is juist een van die redes hoekom Paulus opgeroep is om die evangelie onder die heidenasies te verkondig, om 'n volk vir God bymekaar te maak uit die heidenasies uit, wat saam God het hulle bymekaar geroep om 'n volk vol bymekaar te roep onder die heidene nasie, maar soos ek sê, ek gaan die skrifte vir julle die bewyse gee. Kom ons gaan. As jy dus jou gawe na die altaar toe bring en dit jou daarby val dat jy jou broer iets teen jou het, dan staan jou gawe daar by die altaar en gaan maak eer vrede met jou broer en kom dan en bring jou gawe. Hier is nie net tussen wit en wit nie, dis tussen wit brein en swart. Dit is baie belangrik dat jy volgens die gehoorsaamheid wat Jesus hier vir jou sê dat jy daar volgens optree. As iemand 'n regsaak teen jou begin,
Kom betuigs tot skikking solank jy nog saam met hom op pad hof toe is, sodat hy jou nie voor die regter bring en die regter jou aan die polisie oorgee en die jou in die tronk sit nie. Dit verseker ek jou, jy sal sekerlik nie daar uitkom voordat jy die laaste sent betaal het nie. Hier is alles woorde wat Jesus vir ons gee van wysheid wat hy ons leer. Matteus 6:14-15. As julle ander mense hulle oortredings vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe. Is baie baie belangrik. Onthou, hoor mooi wat sê die Here verder hier. Maar as julle ander mense nie vergewe nie, as julle julle vyande nie vergewe nie, ander mense om julle nie vergewe nie, sal julle Vader julle ook nie julle oortredings vergewe nie. Matteus 6:14-15. Dis baie hard en duidelik hier, as jy nie kan vergewe nie, as jy nie jou vyande kan vergewe nie, as jy nie ander mense kan vergewe, as jy nie jou broers en susters en almal vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie. Alright, en dis hoekom baie mense sal sonde bely en dit voel of jy teen die dak vasbid, want jy het haat in jou, jy kan nie ander persoon vergewe. Hoe wil jy vergewe word as jy self nie eens kan vergewe nie? Jy moet die voorbeeld stel van die Heilige Gees wat in jou lewe. Alright, kom ons gaan verder aan. Hierdie is 'n belangrike skrif wat ek nou gaan gee. Ek wil hê julle moet, ek gaan dit 2 keer, 3 keer oor sê, dat julle dit neerskryf en seker maak julle verstaan elke woord dat ek nou vir julle sê. Matteus 11 vers 13. Al die profete en die wet het tot op Johannes geprofeteer. OK. Al die profete en die wet het tot op Johannes geprofeteer. Weet julle dit so? So tot by Johannes die Doper is dit. Tot daarso die wet en die profete is vir ons geprofeteer. OK, dan gaan ons verder aan. Ons hou in ons agterkoppe moet julle onthou van Matteus 5 vers 17 tot 20 wat Jesus sê, hy het nie gekom om die wette of die profete ongeldig te maak nie. Hy het juist gekom om hulle volle betekenis te bring. En wat Jesus daar probeer sê, wat hy probeer vir ons geleer het daardeur, is Galasiërs 5 vers 18. As jy jou deur die Gees laat lei, as jy tot bekering kom, bely het, bekeer, jy het jou bekeer van al jou slegte dade, jy is vergewe daarvoor, jy het gedoop in die naam van die Gees, jy het die Heilige Gees ontvang, dis waar Galasiërs 5 vers 18 inkom, as jy jou deur die Gees laat lei, alright, val jy nie meer onder die wet nie, alright, want wat gebeur nou, luister jy na die vlees, luister jy na jouself, of luister jy na die Gees? So as jy vrygemaak is, as jy bekering, tot bevryding van, tot bekering gekom het, jou slegte dade bely het, God het jou skoon gewas met die bloed van die Gees, onthou, Johannes 1 vers 9, God is getrou en verdig, dit wat jy met jou mond bely, sal hy aanneem, en hy sal jou skoon was met die bloed van Jesus Christus, alright, so as jy jou sondes voor God bely, God is getrou en verdig, sal jy skoon was met die bloed van Jesus Christus, jy is gedoop, jy die Heilige Gees ontvang, van daar af val jy nie meer onder die wet nie, Galasiërs 5 vers 18, sê die woord, as jy jou deur die Gees laat lei, val jy nie meer onder die wet nie, Romeine 8 vers 14, almal wat hulle deur die Gees van God laat lei, is kinders van God. Almal wat hulle deur die Gees van God laat lei, is kinders van God. Romeine 8:14. Ek wil hê julle moet dit neerskryf, Romeine 8:14. Dan gaan ons verder aan. Matteus 18:21-22. Matteus 18:21 en 22. Daarna het Petrus na Jesus toe gekom en gevra, Here, hoeveel keer moet ek my broer vergewe as hy iets verkeerds teen my gedoen het? Selfs 7 keer. Jesus antwoord hom, ek sê vir jou, nie 7 keer nie, maar selfs 70 maal 7 keer. Alright, dit gaan alles oor vergifnis en broers, jy moet jou broer vergewe. Tot hier toe, kan baie mense nog met my redeneer en stry, ek en my luister die waar sê dit wit brein swart, ons gaan nog verder aan hierso. Ek gaan verder aan Matteus 28:19-20, daar kry ons die opdrag, van Jesus af, hier gee Jesus vir ons 'n opdrag, alright, gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels, doop hulle in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het en onthou, ek is by julle al die dae tot die volleinding van die wêreld, ok, hou in kern daarso Matteus 28:19-20, gaan dan na alle nasies toe, alright, nou gaan ons verder aan, Markus 16 vers 15 tot 18.
Hy het vir hulle gesê, dis die opdrag van Jesus af, net in 'n deur Markus geskryf, gaan uit, hy is ter mooi wat die geskryf is dan, gaan uit die hele wêreld in, en verkondig die evangelie aan die hele mensdom, mense hart en duidelik, wie tot geloof gekom het en gedoop is, sal gered word, wie nie glo nie, sal veroordeel word, ok, die volgende wonderteken sal voorkom by die wat glo, in die naam sal hulle bose geeste uitdrywe, wanneer laas jy gesien hoe word bose geeste uit mense uitgedryf, in ander tale sal hulle praat, met hulle hande sal hulle slange optel, en as hulle iets drink wat dodelik giftig is, sal dit hulle geen kwaad doen nie, hulle sal siek is, die hande oplê, en die sal gesond word, dis 'n belofte, dit kom van Jesus af, te staan in die woord van waarheid, wat deur die Heilige Gees geïnspireer, so hoekom is daar kankers, hoekom is daar vigs, al hierdie siektes, verstaan jy, daar is niks te groot vir ons God, daar is 'n rede vir alles, alright, so hier staan hier, ons gesalfde kind van God, sal siek is die aan opleen, en hulle sal gesond word, kom ons gaan verder aan, ons gaan na Lukas 16 vers 16 toe, Lukas 16 vers 16, tot op Johannes, was dit net die wet en die profete, wat ons nou ook gelees het, van toe af word die koninkryk van God verkondig, en elkeen probeer so hard as hy kan, om daarin te kom, alright, so, dit gee ons weer eens, duidelikheid tot waar die profete en waar die wette, tot waar hulle gaan, dan kom die koninkryk van God in, die koninkryk van God word deelgemaak, deur Jesus wat gekruisig is, en die Heilige Gees wat uitgestort word, en jy moet bekeer, jy moet bevryding ontvang, jy moet bekeer, jy moet die Heilige Gees van God kan ontvang, so dat die koninkryk van God, so dat jy kan deel vorm van die kerk van Christus, die liggaam van Christus, die een liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, elkeen wat die Heilige Gees ontvang het vorm saam, een liggaam van Christus, of jy wit, pink of pers is, of jy in Suid-Afrika bly, of jy oor see bly, elkeen wat die Heilige Gees van God ontvang het vorm deel van een liggaam van Christus, gaan lees die skrif 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, ok, nou gaan ons verder aan, Lukas 24, Lukas 24 vers 44 tot 49, alright, daar staan geskrywe, Lukas 44 tot 49, daarna sê hy vir hulle, dit is die betekenis van die woorde wat ek vir julle gesê het, toe ek nog by julle was, namelijk dat alles vervul moet word, wat in die wet van Moses en die profete en die psalms oor my geskrywe is, toe open hy hulle verstand om die skrif te verstaan, dis hoekom ek vir die Here nou gebid het, nou dat ek hierdie dinge aan julle verkondig, dat hy julle gedagtes sal oopmaak, julle toevanklik sal maak vir die ware evangelie van God, dat, hierso sê hy, toe open hy julle verstand om die skrif te ontvang, om julle oop te maak vir die volle waarheid, vir die volle evangelie, ware evangelie, verder sê hy vir hy, so staan daar geskrywe, die Christus moet ly en op die derde dag uit die dood opstaan, en in sy naam moet bekering en vergewing van sondes, bekering en vergewing van sondes aan al die nasies verkondig word, van Jerusalem af en verder, julle is getuies van hierdie dinge, en ek sal die gawe wat my Vader beloof het vir julle stuur, maar julle moet in die stad bly, totdat julle met krag van bo toegerus is, meneer, mevrou, broer en sister, is julle al met krag toegerus, met julle die krag van die Heilige Gees, van Godse geestelike krag van die Heilige Gees, dat jy dit fisies kan sien, beleef en ervaar in jou lewe, want dit is nie jy wat mense genees of demone uitdryf, is die krag van die Heilige Gees, net soos Jesus. Jesus het begin wonder doen, hy het begin bevryding doen op mense, hy het al die wonderwerke doen, wanneer? Toe hy op 30-jarige ouderdom is hy gedoop, hy die Gees van God ontvang, van daar af tot op 33, het hy wonderwerke gedoen, hy het al die wonderwerke gedoen, nie deur homself nie, maar deur die krag van die Heilige Gees van sy Vader, wat deur hom geopenbaar is, en hy moes gaan sterf het aan die kruis vir ons, dit was, hy sy lewe afgelê vir ons, dit is baie belangrik, dat ons mooi hierdie dinge, dat julle dit mooi in julle harte bere, baie, baie belangrik, hoor, ons gaan verder aan die volgende gedeelte, Johannes 11, as ons kyk na Johannes 11, 49 tot 52, Johannes 11, 49 tot 52, een van hulle, 'n sekere Kajafas, wat daardie jaar hoofpriester was, het egter vir hulle gesê, julle verstaan niks, en julle besef ook nie, dat dit tot julle voordeel is, dat een man vir die volk sterwe, en nie die hele nasie verlore gaan nie. Dit het hy nie uit sy eie gesê nie, maar omdat hy daardie jaar hoofpriester was, het hy geprofeteer dat Jesus vir die nasie sou sterwe, en hy sou nie net vir die nasie sterwe, nie baie belangrike woorde hierdie, en hy sou nie net vir die nasie sterwe, maar ook
om die kinders van God wat oor die hele aarde versprei is tot een volk bymekaar te bring. Baie belangrik, okay? Maar ook om die kinders van God wat oor die hele aarde versprei is tot een volk bymekaar te bring. Alraai, Johannes 11:49 tot 52. Kom ons gaan verder aan. Handelinge 9:15. Hier begin Petrus en Paulus hulle nou op die Jesus het nou opgevaar hemel toe en van hier af is Petrus en Paulus is opgeroep en al die dinge en hulle begin nou die evangelie van God verkondig. Baie belangrik. Dit is baie belangrik dat jy weet dat Simon Petrus, dat hy begin, dat Petrus begin die woord verkondig onder heidenasies. Paulus was meer onder sy eie mense, maar Paulus was opgeroep juis vir die werk van die Here om dit onder die heidenasies die goeie tyding, die evangelie, ware evangelie in te bring. Baie krities belangrik dat jy die skrifte baie mooi sal luister wat ek ook nou sê van hier af. Hier is baie belangrik. Handelinge 9:15. Toe sê die Here vir hom, gaan daarheen, want ek het hom gekies as my werktuig om my naam uit te dra onder die heidenasies en hulle konings en ook onder Israel. Alraai, dit is Jesus wat hy opdrag, die krag van die Heilige Gees kry die profete opdrag om na Paulus toe te gaan, want God het hom uitverkies om die evangelie om my naam uit te dra onder die heidenasies en hulle konings en ook onder Israel. Alraai, dit is waar Paulus eindelijk opgeroep is, waar die Heilige Gees, waar Jesus met hierdie profeet praat en om stuur na Paulus toe om om op te roep, om hom aan te raak. Op die stadium was Paulus ook sy oë ook vir 3 dae was dit blind geweest dat hy niks kon gesien het. So hier kry die profete opdrag vir die werk. Dit is die werk wat Paulus so gedoen het, maar jy kan verder gaan lees ook daar wat dit aan betref. Handelinge 10 en Handelinge 11 gaan ek die hele hoofstukke lees. Handelinge 10 en Handelinge 11, baie belangrik. Hierdie is kritieke skrifte in die Bybel, kritieke handelinge is waar die evangelie begin verkondig word. Baie belangrik. Alraai, dan gaan Handelinge 10 hardop vir julle lees. Handelinge 10, julle hoofstuk. In Caesarea was daar 'n man met die naam Cornelius, 'n kaptein in die sogenaamde Italiaanse regiment. Hy was godsdienstig en godvreesend, hy en sy hele huisgesin. Hy het baie gedoen om die armes onder die Joodse volk te help en het gereeld tot God gebid. Een middag teen 3:00 het hy 'n gesig duidelik in die engel van God na hom te sien kom wat na hom geroep het, Cornelius. Cornelius het hom verskrik aangekyk en gevra, wat is dit meneer? Die engel sê toe vir hom, God het gelet op jou gebede en op wat jy vir die armes doen en hy het aan jou gedink. Stuur nou dadelik mense na Joppe toe en laat daar 'n sekere Simon, dit is nou Petrus, haal wat ook Petrus genoem word. Hy is tuis by 'n ander Simon, 'n leerlooier wat by die see woon. Nadat die engel wat met hom gepraat het weggegaan het, het Cornelius 2 van sy huisbedieners en 1 van sy lyfwagte, 'n godsdienstige soldaat, geroep. Hy het hulle alles vertel en hulle na Joppe toe gestuur. Die volgende dag, teen 12:00 die middag, toe hulle op hulle reis al naby die dorp was, het Petrus opgegaan na die dakstoep van die huis om te gaan bid. Dit is nou Petrus, terwyl die mense na hom toe kom, is hy ook met sy eie dinge besig. Hy is by 'n ander plek, hy gaan nou op om te gaan bid by die dakstoep van die huis. Hy het later honger geword en hy wil iets hê om te eet. Terwyl die mense die ete klaar gemaak het, het hy in geestesvoering geraak. Baie belangrik wat hier gebeur. Hy het die hemel oopgesien en iets soos 'n groot doek wat aan sy 4 punte neergelaat word, sien afkom grond toe. Baie belangrik, onthou hierdie woorde. Daarin was van al die 4-voetige en kruipende diere van die aarde en al van al die wilde voëls. Hy hoor toe 'n stem vir hom sê, kom Petrus, slag en eet. Maar Petrus sê, nooit nie Here, ek het nog nooit iets geëet wat onheilig en onrein is nie. Hy hoor die stem toe weer die tweede keer vir hom sê, wat God rein verklaar, mag jy nie onrein ag nie. Ons praat hier van kos nie. God is besig om beeldspraak en geestevoering vir hom iets te wys. Dit het 3 keer gebeur en daarna is die doek weer in die hemel opgetrek. Alraight, so ek wil hê julle moet dit in gedagte hou. Terwyl Petrus nog wonder oor die betekenis van die gesig wat hy gesien het, kom die mans wat deur Cornelius gestuur is by die voordeur aan. Hulle was op soek na die huis
van Simon. Okay, so daar kom die mense wat die engel gestuur het kom nou by hom uit. Terwyl Petrus nog nadink oor die gesig, sê die Gees vir hom, dis nou die Heilige Gees, daar is drie mans wat jou soek. Kom, gaan onder toe en moenie aarzel om saam met hulle te gaan nie, want ek het hulle gestuur. Alright, baie belangrik, hou hierdie skrifte, dis baie belangrike skrifte hierdie. Petrus het onder toe gegaan en vir die man sê, hier is ek, dis vir my wat julle soek, waarom is julle hier? Hulle antwoord, kaptein Cornelius, 'n oprechte en godvreesende man, vir wie die hele Joodse volk hoë agting het, het 'n openbaring deur 'n heilige engel gekry, dat hy u na sy huis toe moet laat haal, om te hoor wat u te sê het. Ok, Petrus nooi hulle toe, in, en geef hulle huisvesting, die volgende dag het hy en 'n paar van die gelowiges in Joppe saam met hulle gaan, so daar gaat hulle terug na Cornelius toe, en 'n dag later in Caesarea aangekom, Cornelius het hulle al verwag en het sy familie en huisvriende reeds by mekaar geroep. Toe Petrus daar kom, het Cornelius om tegemoet gegaan en eerbiedig voor hom gekniel. Alright, dit is 'n manier van dankbaarheid. Maar Petrus het hom laat opstaan en sê, staan op, ek is self ook maar net 'n mens. Alright, so dit sê baie vir my van Petrus, dat hy nederig was, dat hy nie hoogmoedig was nie. Terwyl Petrus met Cornelius praat, gaan hy by die huis binne, waar hy baie mense by mekaar aantref, en hy sê vir hulle, julle weet, dat 'n Jood nie met iemand van 'n ander volk mag omgaan, baie belangrik, met iemand van 'n ander volk mag omgaan, of by hom in die huis mag kom nie, maar God het vir my gewys, dat ek geen mens as onheilig of onrein mag beskou nie. Mense, hierdie is kritieke skrifte, wat ek wil hê julle moet neerskryf. Daarom het ek sonder om tee te stribbel, gekom toe jylle my laat haal het. Sê nou vir my waarom jylle my laat haal het. Cornelius antwoord, 4 dae gelede, so teen 3 uur die middag, was ek in my huis besig om te bid. Toe staan daar skielik 'n man met blink klere voor my, dit was die engel, en hy sê, Cornelius, God het jou gebede verhoor en gelet op wat jy vir die armes doen. Stuur iemand na Joppe toe en laat vir Simon, wat ook Petrus genoem word, haal, hy is thuis by 'n ander Simon, 'n leerlooier wat by die see woon. Ek het dadelik mense na u toe stuur en u was so goed om te kom. Ons is nou almal hier in die teenwoordigheid van God om te hoor wat die Here alles aan u opgedra het. Toe het Petrus aan die woord gekom en gesê, waarlik, luister baie mooi wat hier gesê word, waarlik, ek begryp nou eers dat God nie onderskeid maak nie, maar in enige volk die mense aanneem wat hom vereer en doen wat reg is. Alright, julle weet dat God aan Israel sy woord gestuur het, namelijk die evangelie van vrede wat Jesus Christus gebring het. Hierdie Jesus is Here van almal. Julle weet ook van die gebeurtenisse dwars deur die hele Joodse land. Dit het in Galilea begin na die doop van Johannes verkondig het. Julle weet van Jesus van Nazareth dat God hom met die Heilige Gees gesalf en met krag toegerus is. Hy het rondgegaan, oral goeie werke gedoen, almal gesond gemaak wat in die mag van die duiwel was, want God was by hom. En ons is getuies van alles wat hy in die Joodse land en in Jerusalem gedoen het. Hulle het hom doodgemaak deur hom aan die kruis te hang, maar God het hom op die derde dag uit die dood opgewek en hom laat verskyn, nie aan die hele volk nie, maar net aan ons, vir wie God reeds gekies het, om getuies daarvan te wees, ons, wat na die opstanding uit die dood, saam met hom geëet en gedrink het. Hy het ons opdrag gegee, om aan die volk te verkondig en te bevestig, dat hy is, wat deur God aangestel is, as regter oor die lewendes en die dooies. Van hom getuig al die profete, dat elke wat in hom glo, vergewing van sondes deur sy naam ontvang, terwyl, baie belangrik, allemaal wat in hom glo, vergewing van sondes ontvang, terwyl Petrus nog praat, luister baie mooi hierso, terwyl Petrus nog praat, het die Heilige Gees op allemaal gekom, wat na die woord geluister het, alright, toe die Joodse gelowiges wat saam met Petrus kom het, hoor hoe die mense ongewone tale op klanke gebruik, en God prys, was hulle baie verbaas, dat die Heilige Gees as gawe uitgestort is ook op mense wat nie Jode is nie. En Petrus sê, hierdie mense het net soos ons die Heilige Gees ontvang, wat kan dan verhinder dat hulle nou met water gedoop word? Ok, so dat die Heilige Gees ontvang nog voor hulle gedoop is. Toe het hy beveel dat hulle in die naam van Jesus Christus gedoop moet word, daarna het hulle hom gevra om 'n paar dae by hulle te bly. Alright, dis Handelinge 10. Nou gaan ons verder aan, hierdie is twee skrifte, is bietjie lank, maar dis baie belangrik dat ek het veel lees. Ons gaan Handelinge 11, ook die hele hoofstuk, lees. Die apostels en die ander gelowiges, dit is Handelinge 11, die hele hoofstuk, die apostels en die ander gelowiges in Judea het gehoor dat mense wat nie Jode is nie, ook die woord van God aangeneem het. Toe Petrus dan in Jerusalem kom, het die Joodse gelowiges hom verwyd. Jy het mense besoek wat nie besny is nie en het self saam met hulle geëet. Petrus het toe vir hulle alles mooi uiteengesit.
Ek was in Joppe, dan verduidelik hy die hele, ja, dat ek het ook maar lees, ek was in Joppe besig om te bid, toe ek in 'n geestesvoering 'n gesig gesien het, het hy gesê, ek het iets soos 'n groot doek, wat aan sy vier punte neergelaat word, uit die hemel sien afkom, en dit het tot by my gekom. Toe ek goed daarna kyk, sien ek daar, in viervoetige diere van die aarde, wilde, kruipende diere en wilde voëls, ek het toe stem gehoor wat vir my sê, kom Petrus, slag en eet, maar ek het geantwoord, nooit nie Here, ek het nog nooit my mond aan iets gesê wat onrein en onheilig is nie. Die tweede keer het ek die stem in die hemel gehoor, wat God rein verklaar het, mag jy nie onrein ag nie. Dit het 3 keer gebeur en daarna is alles weer in die hemel opgetrek. Terselfde tyd het daar 3 mans, wat van Syrië af, af na my toe gestuur is, by die huis aangekom waar ons thuis was, die Gees, dis die Heilige Gees, het vir my gesê, dat ek nie moet aarzel om saam met hulle te gaan nie, ek en hierdie 6 broers is toe saam met hulle, en ons het in Cornelius se huis ingegaan. Dit is baie belangrik dat julle sien hoe Paulus, Petrus se gesig ontvang van God af, en hoe die Gees met hom praat. Dit is baie belangrik, net soos die Heilige Gees met Jesus praat, praat die Heilige Gees met Petrus ook. Hy het vir ons vertel hoe die engel in sy huis sien staan het, wat vir hom gesê het, stuur iemand na Joppe toe en laat vir Simon daar haal, wat ook Petrus genoem word. Hy het 'n boodskap vir jou, wat deur jy gered sal word, jy en jou hele huisgesin. Skaars het ek begin praat of die Heilige Gees kom op hulle, net soos op ons in die begin. Toe dink ek aan die woorde wat die Here gesê het, Johannes is wel met water gedoop, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word. Hulle het net soos ons in die Here Jesus Christus geglo, en God het aan hulle ook dieselfde gawe as ons gegee. Wie was ek dan om God te probeer verhinder? Toe die gelowiges dit hoor, luister baie mooi, wie was ek dan om God te probeer verhinder? Alright, dis baie belangrik dat julle sien, wie is ek dan om te probeer God se werk verhinder, of wie was ek dan om God te probeer verhinder, om daai werk deur Petrus te doen? Toe die gelowiges dit hoor, was hulle tevrede, hulle het God geprys, en sê God het selfs mense wat nie Jode is nie, tot inkeer gebring, om aan hulle die lewe te gee. Deur die gevolge, deur die vervolging, wat na Stefanus se dood ontstaan het, is die gelowiges uitmekaar gejaag. Party van hulle het na Fenisië, Siprus en Antiochië toe gegaan, maar hulle het die woord aan niemand anders as net aan Jode verkondig nie. Onder die vlugtelinge was daar sekere mense wat van Siprus en Sirene afgekomstig was en wat in Antiochië gekom en daar ook aan die Griekse sprekenis die evangelie dat Jesus die Here is verkondig het. Die Here het die gelowiges gehelp sodat daar baie mense tot geloof gekom het en hulle tot die Here bekeer het. Die berig hieroor het die gemeente in Jerusalem bereik en hulle het vir Barnabas na Antiochië toe gestuur. Toe hy daar kom, was hy bly om te sien hoe God in sy genade onder hulle gewerk het, en hy het hulle almal aanspoor om met hart en siel aan die Here getrou te bly. Barnabas was 'n goeie man, vol van die Heilige Gees en met 'n vaste geloof. Aansienlike groep mense is tot geloof in die Here gebring, en Barnabas is na Tarsus toe om vir Saulus te gaan soek. Alright, ons is amper klaar. Toe hy hom kry, het hy hom na Antiochië toe gebring, en hulle twee het 'n hele jaar lang saam in die gemeente gewerk en baie mense onderrig. In Antiochië is die gelowiges die eerste keer Christene genoem. In die tyd het daar profete van Jerusalem af na Antiochië toe gekom. Een van hulle met die naam Agabus is deur die Heilige Gees, baie belangrik, daai Gees met 'n hoofletter, is deur die Heilige Gees gelei om te voorspel dat 'n groot hongersnood die hele wêreld sou tref. Dit het dan ook in die tyd van keizer Claudius gebeur. Die gelowiges het toe besluit dat elkeen na sy vermoë sal bydra tot die hulpfonds wat vir hulle medegelowiges wat in Judea woon gestuur sou word. Hulle het dit gedoen en die geld met Barnabas en Saulus aan die ouderlinge in Jerusalem gestuur. Mense, ek weet hierdie Handelinge 10, Handelinge 11 is bietjie lank om te verduidelik, maar dit gaan daaroor dat dit is waar die eerste verkondiging volgens my begin uitgaan het, wat Handelinge 10 en Handelinge 11 is vir my krities, is vir my baie belangrik, dat God wys vir hom in 'n gesig, dat wat God rein verklaar het, wat God heilig verklaar het, mag niemand onheilig verklaar of onrein verklaar nie. Dit is baie belangrik, in 'n gesig het die Here dit vir hom so gewys, en dit is waar die woord begin verkondig word onder die heidenasie, die ongelowiges. Dit is baie belangrik dat jy rekening hou hiervan. Ons gaan verder aan Handelinge
15. Die volgende skrifte daar nie meer so lank nie. Ons gaan verder aan Handelinge 15 13 tot 17. Toe hulle klaar was, Handelinge 15 13 tot 17. Toe hulle klaar was, sê Jakobus: "Broers, luister na my. Simon het verduidelik hoe dit God self is wat begin het om na die heidene nasies om te sien deur vir hom 'n volk uit hulle te versamel." Baie belangrik. Die profete sê dieselfde, daar staan geskrywe: "Daarna sal ek terugkom en ek sal die vervalle huis van Dawid weer opbou en ek sal sy bouval herstel en dit weer regmaak, sodat al die ander mense die Here kan soek, ja, al die heidene nasies wat ek geroep het om my eiendom te wees," sê die Here wat hierdie dinge doen. Alraai, daar's 'n baie belangrike skrif wat julle opgehou wat julle kan opteken. Handelinge 28 Handelinge 28 vers 25 tot 28. Hulle was dit, ja, Handelinge 28 25 tot 28. Ja, so Handelinge 28 vers 25 tot 28. Hulle was dit nie met mekaar eens nie en het weggegaan, maar Paulus het nog eers dit vir hulle gesê: "Hoe waar is dit tog wat die Heilige Gees by monde van die profeet Jesaja vir julle voorvaders gesê het? Hy het gesê: Gaan na hierdie volk toe en sê vir hulle: Julle sal hoor en hoor en tog niks verstaan nie en kyk en tog niks sien nie." Hoor hierdie belangrike woorde. Hierdie volk se verstand is afgestomp. Hulle het hulle ore toegedruk en hulle oë toegemaak sodat hulle nie met hulle oë kan sien en met hulle ore kan hoor en met hulle verstand verstaan en hulle bekeer en ek hulle gesond maak nie. Die volgende skrif baie belangrik: "Julle moet nou goed verstaan dat God se boodskap van redding na die heidene nasies toe gestuur word. Hulle sal luister." Baie belangrik. Hierdie is alle skrifte wat ek aan julle probeer uitwys dat die evangelie uitgedra is na die heidene nasies, na elke liewe persoon toe. Ons gaan verder aan Romeine 9. Romeine 9 vers 25 tot 26. So sê hy dan ook in die boek Hosea. So sê hy, hy is met 'n hoofletter, ook in die boek Hosea: "Hulle wat nie my volk is nie, sal ek roep om my volk te wees. Hulle wat nie my volk is nie, sal ek roep om my volk te wees, en haar wat geen liefde ontvang het nie, om my geliefde te wees." Baie belangrik. En in plaas daarvan dat vir hulle gesê is: "Julle is nie my volk nie," sal hulle geroep word om kinders van die lewende God te wees. Baie belangrik. Alraai. In plaas daarvan dat vir hulle gesê is: "Julle is nie my volk nie," sal geroep word om kinder van die lewende God te wees. Asseblief maak aantekening van hierdie skrif, maar Romeine 9 25 tot 26. Dan gaan ons Romeine 10 toe. Romeine 10 18 tot 21. Maar 'n mens sou kon vra: "Het die Israeliete dan nie die prediking gehoor nie?" Al te seker het hulle gehoor. Die skrif sê: "Hulle prediking het oor die hele wêreld weer klink, hulle woorde tot by die uithoeke van die aarde." Of 'n ander vraag: "Het Israel dit dan nie verstaan nie? In die eerste plek wys ek op wat God deur Moses sê: Ek gaan julle jaloers maak op mense wat nie 'n volk is nie en julle kwaad maak oor 'n volk wat nie julle kennis het nie." En Jesaja gaan self verder. Daar sê God: "Ek het my laat vind deur mense wat my nie gesoek het nie en ek het verskyn aan mense wat nie na my gevra het nie." Maar van Israel sê hy: "Dag vir dag het ek my hande uitgesneek na 'n ongehoorsame en weerspannige volk. Alraait, Romeine 10 vers 18 tot 21. Dan gaan ons Romeine 11 toe, Romeine 11 11 tot 24. 'N ander vraag is: "Het Israel se struikeling hulle finale val beteken?" Beslis nie. Maar deur hulle val het die redding na die heidene nasies toe gekom om die Jode jaloers te maak. As hulle val en verryking vir die wêreld beteken het en hulle klein oorblyseltjie 'n verryking vir die heidene nasies, hoeveel te meer sal dan nie tot seën wees as die Jode se volle getal gelowiges sou word nie. En nou praat ek met julle, gelowiges uit die heidene nasies. As apostel vir die heidene nasies is ek trots op my werk en streef ek daarna om op een of ander manier my eie mense jaloers te maak en sommige van hulle te red. As hulle verwerping vir die wêreld verzoening beteken het, wat sal hulle aanneming dan nie beteken nie? Niks minder nie as die lewe uit die dood. As die eerste stuk deeg aan God gewy is, dan is ook die res van die deeg aan hom gewy. En as die wortel van die boom aan God gewy is, dan is ook die takke aan hom gewy. Party van die takke is uitgekap en jy, 'n wille olyf, is tussen die ander takke op die mak olyf geënt. So het jy deel gekry aan die lewenssap van die mak olyf se wortel. Moet jou dan nie bo die ander takke verhef nie. Moet jy ook nie verbeel jy's iets nie. Dit is nie jy wat die wortel dra nie, die wortel dra jou.
Jy sal wel sê takke is uitgekap sodat ek daar geënt kon word. Dis waar. Hulle is uitgekap omdat hulle nie geglo het nie. Jy is daar geënt omdat jy glo. Moenie daaroor hoogmoedig wees nie. Baie belangrik. Hou rekening met God, want as hy die natuurlike takke nie ontsien het nie, sal hy jou dalk ook nie ontsien nie. Lê dan op die goedheid en strengheid van God, sy strengheid oor die afvalliges en sy goedheid oor jou. Maar dan moet jy uit sy goedheid lewe, anders kan jy ook uitgekap word. Baie belangrik. En wat hulle betref, dit is nou die ander volke, as hulle nie in hulle ongeloof volhard nie, sal hulle ook geënt word, want God is in staat om hulle terug te ënt. As God jou uit die wille olyf, waar jy van nature hoor, kon uitkap en teen jou natuur in 'n mak olyf kon ënt, hoeveel te meer sal hy die maktakke op hulle ou boom ënt. Baie belangrike skrif ook daai. Romeine 13 vers 8 tot 10. Julle moet niemand iets verskuldig wees nie behalwe om mekaar lief te hê. Wie sy medemens lief het, voer die hele wet van God uit. Al die gebooie, jy mag nie erg pleeg nie, jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie begeer nie, of watter ander gebod daar ook al is, word immers in hierdie een gebod saamvat, jy moet jou naaste lief hê, soos jouself. Die liefde doen die naaste geen kwaad aan nie, daarom is die liefde die volle uitvoering van die wet. Alright, baie, baie belangrik. Romeine 15 vers 7 tot 13. Romeine 15, 7 tot 13. Aanvaar mekaar dan, soos Christus julle ook aanvaar het, tot eer van God. Ek bedoel dit, Christus het gekom om in belang van die Jode 'n dienaar te word. Hy moes vir hulle die waarheid van God bevestig deur die beloftes wat deur die voorvaders ontvang het, waar te maak. Baie belangrik. Hy het ook gekom sodat die ander nasies God oor sy ontferming sou verheerlik. Baie belangrik. Soos daar geskrywe staan, daarom sal ek u loof voor die nasies en tot eer van u naam sal ek 'n lofpsalm sing. En elders lei dit, verbly julle ander nasies saam met sy volk en prys die Here, alle nasies loof hom, alle volke. En Jesaja sê ook, Isaia sal 'n nakomeling hê en hy sal opstaan om die nasies te regeer, om die nasies te regeer op hom sal die nasies hulle hoop vestig. Mag God die bron van hoop julle deur julle geloof met alle vreugde en vrede vervul sodat julle hoop al hoe sterker kan word deur die krag van die Heilige Gees. Mense, hierdie skrifte is hard en duidelik. Kom ons gaan verder aan Romeine 15 vers 14 tot 21, Romeine 15 vers 14 tot 21. My broers, ek is self maar al te bewus dat julle vol goeie gehoedanighede is en omvattende kennis besit en dat julle mekaar self op die regte weg kan help. Tog is ek in my brief plek nogal uitgesproke. Dit was maar om julle aan die een en die ander te herinner. God het my immers in sy genade die voorreg gegee om in diens van Christus Jesus onder die heidene nasies te werk. Baie belangrik. Dit is my priesterlike taak om die evangelie van God aan hulle te bedien, sodat daar uit die heidene nasies 'n offergawe mag wees, wat vir God aanneemlik is en deur die Heilige Gees geheilig is. Baie belangrik, sodat daar uit die heidene nasies 'n offergawe mag wees wat vir God aanneemlik is. In Christus Jesus is ek trots op wat ek in diens van God verrig. Ek sal dit nie waag om oor iets anders te praat as oor wat Christus deur my tot stand gebring het om die heidene nasies aan God gehoorsaam te maak nie. Dit het hy deur my gedoen met woord en daad, deur die kragtige tekens en wonders en die krag van die Gees, dis die Heilige Gees van God. En so kan ek van Jerusalem af verder tot in Illyricum my taak om die evangelie van Christus te verkondig ten volle uitvoer en het my eer daarin gestel om die evangelie te verkondig waar die mense nog nie van Christus gehoor het nie, want ek wil nie op die fondament van iemand anders bou nie, maar soos daar geskrywe staan, die wat nie van hom vertel is nie, sal sien en die wat nie van hom gehoor het nie, sal verstaan. Mense, hierdie is hard en duidelike skrifte. Dis baie belangrik dat julle sal besef die woord wil verkondig. As jy kyk na Romeine, as jy kyk na Korinte, Tessalonisense, Efese, daai skrifte, die boeke wat Paulus en Petrus skryf, is na gemeentes toe wat klaar die Heilige Gees ontvang het, na die gelowiges toe. Onthou dit altyd. Maak 'n nota daarvan dat Tessalonisense, Efese, al daai Korinte, al die briewe wat Paulus en Petrus skryf, skryf hulle na gemeentes toe wat van mense wat klaar die Heilige Gees van God ontvang het. Dis baie, baie belangrik.
Hulle het klaar die Heilige Gees ontvang, dat het niks met die gewone mens op straat van toepassing nie. Baie, baie belangrik, alright. So die skrifte, die briewe wat uitgeskryf na die verskillende gemeentes toe, is geskryf vir mense wat klaar die Heilige Gees van God ontvang het, gelowig is, alright, wat deel vorm van die een liggaam van Christus. Ons gaan verder aan, skies dit, ons is amper klaar. Galasiërs 5, die Here gee Galasiërs 5, 19 tot 21. Die praktyke van 'n sondige natuur is algemeen bekend, onsedelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdienst, dit is waar die vrymeselarij, satanisme, voorvadergeeste, rituele, jy weet die voorvadergeeste, rituele wat hulle oproep, dit kom meestal onder die nie-blanke bevolking, swart mense van toepassing, towery, vyandskap, haat. Hier is dit hard en duidelik, die woord haat. Naaiwer, woede, risies, verdeeldheid, skering, afguns, dronkenskap, uitspattigheid, al hierdie dergelike dinge. Ek waarsku julle, soos ek julle al vroeër gewaarsku het, wie om aan sulke dinge skuldig maak, sal nie die koninkryk van God as erfenis verkry nie. Mense, dis hard en duidelik, moet nooit sê julle is nie gewaarsku nie. Hard en duidelik. So daar kom die woordjie haat in. En vyandskap en afgodsdienste, baie, baie belangrik. Dan gaan ons Efesiërs toe, Efesiërs 2 vers 11 tot 22, Efesiërs 2 vers 11 tot 22. Hou dan in gedagte wat julle vroeër was, van geboorte was julle heidene en julle is onbesnedenis genoem, deur die wat hulle self die besnedenis genoem, al is die besnedenis net mensewerk aan die liggaam. In die tyd was julle sonder Christus, uitgesluit uit die burgerskap van Israel, ver van God af, sonder deel aan die verbonde en die beloftes wat daarmee saamhang, sonder hoop en sonder God in die wêreld. Maar nou is julle een met Christus, dit is die heidene nasie wat hulle praat hierso van, julle wat vroeër ver van God gelewe het, het nou naby gekom deur die bloed van Christus. Christus is ons vrede, hy wat die twee, Jode en nie-Jode, een gemaak het, deur sy liggaam te gee, het hy die vyandskap afgebreek, wat vroeër soos 'n muur skeiding gemaak het. Die wet van Moses, met al sy gebooie en bepalings, het hy opgehef, en deur vrede te maak, het hy in homself die twee, Jode en nie-Jode, tot een nuwe mensheid verenig. Dis baie belangrike skrifte hierdie. Deur sy dood aan die kruis, het hy 'n einde gemaak aan die vyandskap, en die twee met God versoen, en tot een liggaam verenig, alright, toe hy gekom het, het hy die goeie boodskap van vrede gebring, vrede vir julle wat ver van God was, vrede ook vir die wat naby was, deur hom het ons allemaal, Jode en nie-Jode, deur die een gees, dit is die Heilige Gees, vrye toegang tot die Vader, julle is dus nie meer ver van God af nie, nie bywoners nie, maar medeburgers van die gelowiges en die lede van die huisgesin van God, baie belangrik, julle is een gebouw wat opgerig is op die fondament van die apostels en die profete, een gebouw waarvan Christus Jesus self die hoeksteen is. In hom sluit die hele gebouw saam en verrys dit tot die heilige tempel vir die Here, in wie julle ook saam opgebouw word as 'n geestelike huis waarin God woon. Mense, hierdie is verskriklike belangrike skrifte. Hierdie brief is geskrywe aan Efese, die gemeente daar is baie belangrik, hoor, dat julle kennis neem hiervan. Ons gaan verder aan Efesiërs 3 vers 5 en 6, Efesiërs 3 vers 5 en 6. Nog nooit tevore in die geskiedenis is die geheimenis aan die mensdom bekend gemaak soos God dit nou deur die Heilige Gees, dit is die Gees, aan sy heilige apostels en profete geopenbaar het nie. En dit is die geheimenis, nou gaan hy vir ons vertel wat die geheimenis is, deur die verkondiging van die evangelie en in hulle verbondenheid met Christus Jesus word ook mense wat nie Jode is nie, saam met ons deel van die volk van God en lede van die liggaam van Christus en kry hulle ook saam met ons deel aan wat God beloof het. Mense, hierdie skrif is hard en duidelik, ek dink julle kan dit opskryf, kyk in julle Bybels, maak notas hiervan, is baie belangrik. Ons gaan die volgende skrif 1 Tessalonisense 2 vers 14 en 16. Broers, dit het met julle gegaan soos met die gemeentes van God in Judea. Hulle wat aan Christus Jesus behoort, julle moes van julle volksgenote dieselfde behandeling verdier as wat die gelowiges in Judea onder die Jode moes ly. Dit is die Jode deur wie die Here Jesus en die profete doodgemaak is en ons vervolg is,
wat God wil doen, hulle nie, en hulle is vyandig teenoor alle mense. Hulle probeer verhoed dat ons aan die heidene die boodskap bring waardeur hulle gered kan word. Die Jode het nog altyd gesondig, maar nou het hulle die maat van hulle sondes volgemaak. Nou is dit klaar, die oordeel van God het hulle begin tref. Alright, is baie belangrik. Hulle probeer verhoed dat die heidene, dit is wat die mense probeer doen, en die Jode het nog altyd gesondig, maar nou het hulle die maat van hulle sondes volgemaak. Dit is die Jode, nou is dit klaar, die oordeel van God het hulle begin tref. Alright, dit is daar wat, dit gaan oor die Jode wat hier verduidelik ook word, en dat die woord van waarheid na almal toe gekom het. Die boek Titus, die brief is geskryf deur Paulus aan Titus, 'n bekeerling uit die heidenasies. Baie belangrik, so die brief wat Paulus daar skryf is aan Titus, dit is 'n bekeerling uit die heidenasies, so daar is nog 'n bewys, die hele boek Titus. Dan gaan ons verder aan Hebreërs 12 vers 14. Beywer julle vir vrede met alle mense, beywer julle vir vrede met alle mense, as ook vir die heilige vir 'n heilige lewe, waarsonder niemand die Here sal sien nie. Waarsonder niemand die Here sal sien nie. Hier is 'n opdrag. Beywer julle vir vrede met alle mense, as ook vir 'n heilige lewe. Julle moet heilig lewe. God is heilig, ons moet ook heilig lewe. Waarsonder niemand die Here sal sien nie. Hebreërs 12:14. Nou gaan ons verder aan. Ons gaan na Jakobus toe. Ons is amper klaar. Jakobus 2:1-9. My broers, julle wat glo in ons Here Jesus Christus, die Here aan wie die heerlikheid behoort, moet mense nie volgens hulle uiterlike beoordeel nie. Sê nou, hier sê, moenie iemand buite sy die uiterlike beoordeel nie. Sê nou, daar kom in julle samekoms 'n man in met goue ringe aan sy vingers en met deftige klere aan, en daar kom ook 'n brandarm man in met ou klere aan, en sê nou, julle maak 'n ophef van die man met die deftige klere en julle sê vir hom, kom sit hier gemaklik. Maar vir die arme man sê julle, gaan staan jy daar aan die kant, of kom sit hier by my voete. Het julle dan nie onder mekaar onderskeid gemaak en mense op grond van verkeerde oorwegings beoordeel nie? Wat het ons gedoen? Wat het die wit mense gedoen? Luister, my liewe broers, kies God nie juist die uit wat in die oë van die wêreld arm is om ryk te wees in die geloof en om die koninkryk in besit te neem wat hy beloof het aan die wat hom lief het nie. Maar julle behandel die arme man met minagting. Is dit nie die rykes deur wie jy uitgebuit word nie? En is dit nie hulle deur wie jy voor die hof gesleep word nie? Is dit nie hulle wat die goeie naam skend van hom aan wie jy behoort nie? As jy werklik die wet van die koninkryk van God onderhou soos dit in die skrif staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself, dan doen jy reg. Maar as jy die mense na die uiterlike beoordeel, doen jy sonde, veroordeel jy die wet van God, jy as oortreders. Ja, doen julle sonde en veroordeel die wet van God, julle as oortreders. Hierdie is 'n baie belangrike skrif. Jakobus 2:1-9 is baie belangrik, gaan lees dit op jou stuk, maak seker julle luister baie mooi wat die Heilige Gees daar vir julle sê en wat deur die woord van God. Jakobus 4:11-12. Mense, ons is amper klaar. Jakobus 4:11-12. Moenie van mekaar kwaad praat nie, broers. Hy wat van sy broer kwaad praat of sy broer veroordeel, praat kwaad van die wet en veroordeel die wet. En as jy die wet veroordeel, handel jy nie meer volgens die wet nie, maar speel jy regter daaroor. Daar is egter maar een wetgewer en regter, en dit is hy wat die mag het om te red en te verdelg. Maar jy, wie is jy om regter te speel oor jou naaste? Baie belangrik, daar is 'n reg. Daar is egter maar een wetgewer en regter, en dit is hy wat die mag het om te red en te verdelg. Maar jy, wie is jy om regter te speel oor jou naaste? Baie belangrik, is nie vir ons om te besluit wie gaan hemel toe en wie nie, en wie gaan hel toe nie en wie nie. Alright, is baie belangrik. God wil die oordeelstraf en vergelding kom goed toe, God toe wat dit aanbetref. 1 Johannes 2:9-11. As iemand beweer dat hy in die lig is, maar hy haat sy broer, is hy nog steeds in die duisternis. Wie sy broer lief het, bly in die lig, en daar is niks wat hom laat struikel nie. Maar wie sy broer haat, is in die duisternis en lewe in die duisternis en weet nie waar hy gaan uitkom nie, omdat die duisternis hom blind gemaak het. 1 Johannes 3:11-17. Dit is immer die boodskap wat julle van die begin af gehoor het. Ons moet mekaar lief hê. Moenie soos Kain wees nie. Hy het aan die bose behoort en het sy broer vermoor. En waarom het hy hom vermoor? Omdat sy eie dade sleg was en sy broer se
reg. Broers, moenie verbaas wees as die wêreld julle haat nie. Onthou net, ek wil net weer teruggaan, moenie soos Kain wees nie, hy het aan die bose behoort, ok, so, omdat hy moordpleeg het, hy het hom oopgemaak vir die bose. Broers, moenie verbaas wees aan die wêreld julle, dat die wêreld julle haat nie, ons weet dat ons klaar uit die dood na die lewe oorgegaan het, want ons het ons broers lief. Wie nie lief het nie, bly in die dood. Elkeen wat sy broer haat, is 'n moordenaar, en julle weet dat geen moordenaar die ewige lewe in hom het nie. Hieraan weet ons wat die liefde is. Jesus het sy lewe vir ons afgelê. Ons behoort ook ons lewens vir ons broers af te lê. Wie aardse besittings het en sy broers sien gebrek ly, hoe baie van ons ry met rykdom rond, bly in groot huise, sakke vol geld, alles gaan net goed in ons. Ons maak of ons die arme mense om ons nie sien, of jy nou wit brein of swart is. Jy weet wat, God ken jou hart, hy ken jou gedagtes, en die Heilige Gees sien alles raak, baie belangrik. Maar geen gevoel vir hom het nie. Hoe kan die liefde van God in hom wees? Wie aardse besittings het en sy broer sien gebrek ly, maar geen gevoel vir hom het nie. Hoe kan die liefde van God in hom wees? Alright, baie, baie belangrike skrif. En dan die laaste skrif, in Johannes 4 vers 20. As iemand sê ek het God lief en hy haat sy broer, is hy 'n leenaar, want wie sy broer, wat hy kan sien, nie lief het nie, kan onmoontlik vir God lief hê wat hy nie kan sien nie. Mense, gaan doen self ondersoek oor die skrifte wat jy sopas ontvang. Dis die skrifte wat die Heilige Gees vir my gee, wat die Here ons versterk om te besef. Dis wat die werk van Paulus en van Petrus, meestal onder Paulus, om onder die heidene nasies in te gaan. Efese, Tessalonisense, Korinte, al daai plekke is heidene nasies, is waar die evangelie onder die hele wêreld verkondig word. En weet jy, Paulus se lewenstyd, sy tydperk het gekom na sy sendingsreise, dis daar waar hy op in rus gegaan het. Maar jy weet wat, so maak God van my en van jou, wat die Heilige Gees ontvang, ook 'n apostel, ook 'n preet, 'n profeet, 'n evangelis, om die evangelie van God te verkondig. En dit wat ons ontvang, moet ons uitdra na wit brein en swart mense toe. As jy kyk, as ons nou terug beweeg na 1948 toe, is dit hard en duidelik dat apartheid definitief van ons koning Jesus Christus afkom. Dit ek verstaan wat die mense sê in die Ou Testament, daar was 'n volk Israel, en ons weet hoe God onder na die volk Israel omgesien en hoe hy ook gestraf het en sy toren het gekom het oor die volk, en dan het hy ook weer vir hulle uitkoms gegee. Ons weet daarvan, ons weet, die Here het naby aan Israel. Israel was sy volk gewees, en jy weet wat, dit is wat Jesus so groot maak. Jesus het juis gekom om die tafel te kom gelyk maak, dat ieder en elkie buite, en weet julle, ek kan dit in my lewenswyse, ek kan sien wat God hier buite doen. Weet hoe mense hulle harte vir die Here gee, of hy wit brein of swart, dit is ongelooflik as die Heilige Gees daai mense vat en met hulle pad stap. En ek het baie broers en susters wat ook swart is of wat bruin is, wat die Here bitterlik lief het, wat niks slegter as ons is nie, en ons ook nie beter as hulle nie. Die Here het ons almal baie, baie lief. En weet jy wat, is deur misverstande, deur afgodsdienste soos vrymeselarij en voorvader geeste rituele, wat op die einde van die dag waar God nie is nie, is Satan baas. En dit kan ons vandag in die lewenswyse om ons sien. Ons kan dit sien, ons kan sien hoe hou Satan partytjie hierso. En dis hoekom ek vandag vir julle wil sê, op die einde van die dag, die woord sê, moenie aan 'n ander doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie. En dis hard en duidelik, ons het nie reg opgetree nie. En enige persoon wat dit goedkeur, het nie die liefde van God in sy hart nie. Hard en duidelik. Die woord sê, 'n boom word aan sy vrugte uitgeken. En 'n skrif wat die Here altyd op my hart lê, wat ook baie opstaan op vir Jesus verkondig is, is 1 Johannes 3 vers 5 tot 10. Luister mooi wat die Here hier sê, dit is ongelooflik deur die woord. Julle weet dat Jesus gekom het. Julle weet dat Jesus gekom het om die sondes weg te neem. Dis wat hy kon doen het, en daar is geen sonde in hom nie. Iemand wat in hom bly, hou nie aan met sondag nie. Iemand wat aanhou sondag, het hom nie gesien nie en ken hom nie. En dit is waar die Here vir my woord gee, wat ek dadelik onderskei of die Gees van God in iemand lewe of nie. Liewe kinders, moenie dat iemand julle mislei nie. Wie regverdig lewe is regverdig soos hy regverdig is. Wie aanhou sonde doen, behoort aan die duiwel, want die duiwel hou van die begin af aan met sondag. En die Seun van God het juis gekom om die werk van die duiwel tot niet te maak. Baie belangrik, die Seun
En die Seun van God het juist gekom om die werk van die duiwel tot niet te maak. Alright. Iemand wat 'n kind van God is, doen nie meer sonde nie, omdat die Gees van God, die Heilige Gees van God in hom bly. En hy kan nie meer sondig nie, omdat hy uit God gebore is. Ok, so, deur wie word jy nou gelei? Jy word deur die Gees van God gelei. Ongelooflik, jy luister na die Gees, jy luister nie meer na jouself nie. Hieraan is dit duidelik wie kinder van God is en wie kinder van die duiwel is. Iemand wat nie regverdig lewe nie en nie sy broer liefhet nie, behoort nie aan God nie. Dis hard en duidelik. So my liewe broer en suster, jy kan haat, jy kan aangaan en jy kan apartheid goed praat, jy kan mense behandel hier buite soos jy wil. Die liefde van God is nie in jou nie. En die Heilige Gees is ook nie in jou nie. Dit is hierdie tipe skrifte wat die Here vir my gee om dadelik te kan onderskei of die Gees werklik in jou hart is. Moenie laat dominees, moenie laat predikante wat voor in die kerk staan jou mislei nie, want in die eerste plek weet jy self nie of God daai persoon opgeroep is nie. Daar's 'n groot verskil as daai persoon homself oproep en wanneer God dan het God se wil is om hom op te roep, wanneer God hom opdrag gee om op te tree in sy naam. Daar's 'n groot verskil. Alright, en die ding is, hoe gaan jy weet, die persoon wat voor in die kerk staan, of hy wel 'n geroepe kind van God is, 'n gesaafde kind van God is, as jy self nie eers God se stem kan hoor nie. En dis hoekom, dit wat ek vandag vir jou sê, bring ek omdat ek omgee, omdat ek lief is vir jou, omdat ek omgee vir my Vader se skepping, hier buitekant, en ek gun Satan nie hierdie aanslagte nie. Ons mense word vernietig, verwoes, en ons gaan soek ons hulp op verkeerde plekke, by verkeerde mense. Hier is verskriklik baie mense wat probeer God speel hier buite, en ek pleit by julle vandag, om op te hou luister na die mense, kyk na die boom, kyk na die vrugte, en dan kan jy dadelik onderskei, of die waarheid, of God se Heilige Gees werklik in daai persoon lewe. Onthou net, nê, dat die woord sê, niemand sal iets op aarde kan doen, as dit nie die hemel uit aan hom gegee is nie, en die skape sal die herder stem kan hoor. Jy is 'n gesaafde, daai persoon wat wil leier wees, wat wil God speel daarvoor, is niks beter as jy nie. Hy is 'n mens net soos jy, of hy 'n ikoon is, of hy 'n politieke party is, maak nie saak wat hy is nie. Alright, God het nie wit broodjies nie, hy is nie 'n aannemer van 'n persoon nie. En dis belangrik, as jy God se stem kan hoor, sal jy die Vader kan vra, Vader, hierdie persoon wil nou voorloop, hy wil mense lei, hy wil God speel, hy wil leiding gee, mense loop agter hom aan, want net omdat hy belangrik is, of mooi sing, of wat ook al, dit dink die mense, dit is nou die leier daai, dan vra jy vir die Heilige Gees, Vader, het u daai man opgeroep, dan sal jy jou antwoord kry. Dit is baie belangrik dat jy daai verhouding met God het, dat jy ons antwoorde op die regte plekke gaan kry. Ek pleit by julle om meer navorsing te gaan doen, oor dit wat vandag na julle toe gebring is. Dit is belangrik, kritiek, dat ons by die wortels kom van die probleem, en dat julle self navorsing gaan doen, en selfs ook oor apartheid, dat julle sal besef, dat dit kom nie van God af nie. Ons kan duidelik sien, met die vrymetselary, met die okkulte, is Satan betrokke, en Satan wil vernietig, hy roer die pot, want hy wil hê, God se skepingswerke, moet mekaar vernietig, daar moet bloed vloei, dis wat Satan wil hê, en ek pleit vandag, by elkeen van julle, wat julle self kinders van God noem, wat wil hemel toe gaan, wat respek het vir God, om op te staan vir die waarheid van God, dit sal opstaan, en sal gaan ondersoek doen, gaan kyk hoeveel predikante net in daai tyd, wat betrokke by vrymetselary, gaan kyk hoeveel predikante het gewaarsku, wat die probleme gesien van vrymetselary, maar die ander mense wil nie geluister het nie, en dis hoekom ek vandag vir vra, ja, hierdie leerling is lank, hierdie video's is lank, maar julle weet wat, dit wat die Here op my hart druk, moet ek na julle toe bring, want die Here wil hê, julle moet self ook navorsing doen, julle moet gaan kyk, dit wat ek sê vandag, gaan doen navorsing, gaan in, gebruik dit, God wil jou gebruik, om nie net jouself vry te maak, maar om jou bloedlyne pa en ma se kant, God weet waar die probleme is, om dit vry te maak, ons gebruik die regte wat God vir ons gee, onthou Johannes 14:12, ons sal doen wat Jesus gedoen het, en nog meer, moenie hier in die wind laat staan nie, julle kan my vrugte sien, dag en elke dag, 24 uur, 7 dae week, 365 dae en 'n kwart dag van hierdie jaar, vandat ek my lewe vir die Here gee, doen ek alles in my lewe vir die Here. En ek bid en ek vra vandag, dat julle sal gaan self ondersoek doen, gaan sit vir God eerste in julle lewens, gaan kyk na dit wat vandag na julle gekom het, en gaan maak jy die besluit vandag van die keuse. Dankie vir almal se liefde, bemoediging, gebede, en vir die getroue ondersteuning opstaan op Jesus. Mag die Here julle ryklik seën, in die naam van Jesus Christus. Amen.